tapping into the central nervous system, we can actually measure your fight and flight response. Now, what that means is we can measure your emotional response as well. We can say, okay, I'm feeling emotional, and then we display it through analysis and saying, oh my goodness, there's some fear, there's some communication problem. We give you a vocabulary to, I'm feeling stressed. Because if you're saying I'm feeling stressed, or I'm not feeling okay, why not? So we're asking your body, why is these body systems under pressure? Don't you want to know why? All right? So if you see like, oh my goodness, my respiratory system is not feeling okay, or my endocrine system, or my urine, my gastrointestinal, why is that body system under pressure? And what we find is because life happens, and there's a definite link between your emotions and your immune system. And that's the beauty. There's a definite link. So every time that you're exposed to negative emotions, it has an effect on your body. So Amanda, when we saw like, oh, these systems are feeling okay, this one is not, we could tell you, okay, Amanda, let's see why. Why are these systems under pressure? And we went back to the emotional response, and we said, out of studies, we can tell you, because you've been exposed to these certain emotions, those systems are not feeling well. Isn't that amazing? Now we can say, the vocabulary is, I'm feeling rejected. Did you know rejection can trap at cellular level? And it can cause your body systems to have under pressure or failure. And now we can go back and say, because you're feeling rejected, because you're not having self-worth, because you're feeling victimized, because you're having fear, anxiety, these systems are actually under pressure. So I know our time is over, and we're going to use you as an example a bit later, and we're going to really tell the people what was wrong and why, and how we can fix it. Julle gaan nou 'n ding hoor, nou hoor. Baie interessant, en dan kom JJ en sê, okay, daai system is af, ek gaan vir jou hierdie pilletjies gee, en dan gaan hierdie masjien ook behandeling gee. So waar jou system daar was, kom hierdie masjien nou behandel weer. Mense dink altyd jy gaan daar bly. Daar's mense wat in die farma is, ek praat nie farma nie, in die holistiese ouens wat vir ons kan medikasie gee, wat ons kan help. So, Adele B, jy gaan nou vir ons vertel van die make-up. Sy gaan ook iemand gratis R1,000, ter waarde van R1,000 'n grimeer sessie gee, né? So, dit gaan nou kom. Ons gaan 2 pryse weggee van fotografie. Ons gaan 'n fotoshoot weggee vir 'n familie, R1,800. 2 van hulle gaan ons weggee. Ons het daar kollageen daar agter wat ons 'n hele tap kollageen gaan weggee en vir jou om jonger te lyk. Ons gaan ook 'n sessie weggee van die arrow analysis, hoe jou arrows werk. En dan het ons vir M-sizer hier vandag. Wie gebruik M-sizer in die winkels? Gebruik julle M-sizer? Dis amazing. So ons gaan nou 'n bietjie daaroor gesels. Nee, moenie hier, jy praat verskriklik baie. Praat met my, wat is daar om te wen? Okay. Alright, so daar's 3 gifts op elke onder 'n stoel, 3. En dit is ter waarde van R1,500, 'n one-to-one make-up sessie met my. Ek weet nie waar dit is nie. Mag jy nou voel nie? Mag jy nou kyk nie? Nou. Great. JJ, dis jou beurt. Hierdie man weet van alles. Hy het by 'n gesondheidswinkel gewerk vir baie lank en toe besluit hy gaan sy eie ding doen. En hy gaan 'n bietjie met ons vandag gesels oor depressie. En baie interessante goed van menopause, wat ons nie geweet het. Jy geweet, girls kan van 25 al of menopause gaan. En dan voel jy kyk, ek gryp sommer die handdoek partykeer, en as die handdoekie om my nek.
En dan voel ek partykeer ek is so depressief, ek kan iets oorkom. Of ek maar Here, maar U het my nie so gemaak nie. JJ, baie welkom. En ons gaan net daar vir jou sê 5 minute, 4 minute, whatever, tot jou tyd op is. Girls, asseblief, gaan maak vir julle nog koffie of doen die ding wat julle moet doen. Voor ons aangaan, waar is Linda? Linda, staan net gou op asseblief. Julle, hierdie amazing vrou het hierdie tafels gedek. Sy het vir elkeen op haar rekening het sy 'n snackie vir oggend, vir ontbyt. En sy het vir ons gesê, dis X bedrag, en toe Wieke is al gister, want ek tog, Here, waar gaan ons daai geld in die hande kry? Here, jy gaan 'n ryk besigheidsvrou opdaag, en sy gaan sommer met alles betaal. Ek sien al, ek maak al plan B, plan C, plan D. En toe Wieke is al bel, toe sê sy, it's on me. So ons wil net vir jou sê, ons bless jou. En ons wil vir jou sê, dankie. Jy's 'n amazing gasvrou. Toe ons nou die dag gekom was, hierdie saal pik donker. Ek dog, oh my God, sy's net 5-8 ligte. Hoe gaan ons hierdie plek maar dit is so mooi vir oggend. En dit is stunning. En die plek lyk so mooi. En ja, ek dink, kan julle imagine as ons die heel eerste aand by die Here opdaag en ons gaan vir daai bruidskonferensie. En hy trou met die bruid. Kan julle imagine hoe gaan ons lyk? Ons rokke wat voorberei is vir jare lank. Jou stoel, jy gaan 'n spesiale stoel hê waar jy gaan sit wat jou naam gaan op hê. Pictures, waarmee is ons besig? Ag, dis niks man. Sien uit na wat gaan kom. JJ, baie welkom en ek het soveel respek vir jou en ek het soveel ja, jy's net eintlik amazing. Ek glo wat jy sê. As jy vir my sê dat ding is blou, glo ek hy's blou, hoor. Welkom en ek glo ons gaan aan jou lip hang. Goeiemôre almal. Voor ek begin wil ek net sê dat een van die grondstene, of nie een van die grondsteen waarop ons Eco Valley Nutrition wil bou, is hierdie vers, Matteus 28 vers 19. Ek is uitverkoop, dat ons almal moet disipelmakers wees, jy moet net jou plek in die proses kry. En Eco Valley gaan op daai grondslag bou. Dis daai versie wat sê, met die Here gaan ek die army aanvat, sonder hom gaan ek nie 'n tree gee nie. So dit is waar ek is en waar ons is met Eco Valley. Goed, ek wil begin met, net so vinnig, begin met menopause. Ek dink julle gaan my beter kan vertel van menopause as wat ek julle kan vertel. Ek wil net so vinnig, excuse? Moet ek harder praat, is dit beter? Goed. Is dit beter? Is dit beter? Cool. Goed, met menopause moet ons net gaan kyk na, ek wil net so vinnig so agtergrond gee, en dan gaan ons kyk daarna. Menopause is gewoonlik begin hy hier op ouderdom 40 tot 45. Ok. En met die menopause is dit, die eerste fase is perimenopause of premenopause. Dis waar die eerste simptome begin wys, menstruasie begin afneem, dis nie meer gereeld nie, ons kry die simptome van wanneergloede, maar wat eintlik daar aan die gang is, die grootste rede is, die estrogen het begin val. Okay? En die estrogen begin bietjies minder word, maar op 'n stadium dan val hy drasties. En dis wanneer jy in menopause ingaan, volle menopause gaan. Die derde fase is postmenopause, waar jou liggaam probeer opmaak daarvoor. So, premenopause, estrogen begin bietjie val, menopause het die estrogen skielik drasties geval, en nou moet die progesteroon probeer om op te maak vir die estrogen. Nou, en dan daarna het die progesteroon begin beter kom, en dan is ons in postmenopause. Meeste vrouens is dit 'n 10 jaar siklus, en dan begin dit beter word, maar is nie in al die gevalle so nie. Ok, so, wat moet ons na kyk, as ons kyk na menopause, want ek dink dit is bitter belangrik om te weet, dat menopause is nie altyd 'n ding om mee te speel nie. Ons kan nie sê, weet jy wat, ek het nou warm gloede, en nou is ek in menopause, nou los ons dit nie. Want daar's ander goed wat gebeur ook.
kardiovaskulêre siektes, wat jou hart begin aangetast word, jou hartritme versnel. En dan moet jy daarna kyk. Jou bloeddruk wat opgaan. So alles is belangrik. En jou beendigtheid is ook baie belangrik. Die navorsing het gewys dat in hierdie periode kan 'n vrou tot 25% van haar beendigtheid verloor. Okay? As gevolg van die estrogeen wat val en die progesteroon wat nog nie reg is nie. Ek wou hierdie nie gesê het nie, maar ek gaan dit sê. Dan het ons keuses hoe om dit te behandel. Ons kan die mediese wêreld gebruik of die natuurlike wêreld. Nou ek is nie in die mediese wêreld nie, so ek wil nie daarop aangaan nie. Ek dink doen net jou huiswerk reg. Daar's nie ek wil nie vir jou sê wat's reg en verkeerd nie. Ek gaan jou net aan die ander kant inlig en dan kan jy jou huiswerk gaan doen. In die natuurlike mark, wat doen ons? En ek dink dit kom by die heel eerste goede weer om te sê jou leefstyl. Wat maak menopause erger in jou leefstyl? En dis die normale goede. Jy oefen nie, jy eet nie reg nie, met ander woorde chips, koeldrank, alkohol, sigarette, daai goede, dit maak dit erger. Wat maak dit beter? Broccoli, kuil, spinasie, jou groentes. Oefeninge, ek weet dit is moeilik om te oefen as jy warm gloed kry, maar om te gaan stap, te gaan draf, te gaan swem, kan regtig vir jou baie goed help. Hulle het gewys dat vrouens wat gereelde oefeninge doen, kry net uit die oefening alleen tot 'n 25% verbetering op die simptome. Okay? Dit is net daai klein dingetjie. Gesond eet, beter. Dis daai hele ding van die Here het vir ons 'n liggaam gegee wat homself kan herstel. En dan moet ons die liggaam toelaat om te herstel. Maar ek kan nie vir die liggaam gemors gee en hoop hy herstel nie, want ek belas hom met meer. Daarom is dit belangrik om hom gesonde goed te gee, en jou groentes en daai goed is baie, baie belangrik. Bone, lensies, daai goed is baie phytoisoflavones, ekskuus ek probeer Afrikaans en Engels ding, wat ook help met dit. Dan kan ons gaan kyk na die natuurlike mark. Wat se produkte is daar? En julle gaan my baie hoor sê magnesium. Ek is uitverkoop op magnesium. Ek het die voorreg gehad om saam met professor Willem Serfontein te werk. Hy was die hoof van Potch Universiteit se mediese of se aptekerskant, en hy het altyd vir my gesê, dan sê hy, JJ, as iemand vir jou vra en jy weet nie wat sy antwoord nie, sê magnesium. Want 80% van die kere is jy reg. Dis hoe goed magnesium is vir die liggaam. En ek weet, hy het eendag by my gekom toe sê hy, waar is die direkteur, toe sê ek vir hom, magnesium. Toe sê hy vir my, nee, hierdie keer is jy verkeerd. Is die 20%. So magnesium is verskriklik belangrik in ons liggame. Ons sit met 'n wêreld waar ons water vuil is. En so by the way, vrouens wat die pil gebruik, vrouens wat menopausepille gebruik, daai urine en daai pilchemikalie eindig op in die water. So as jy nie gefilterde water drink nie, is die kans goed dat jy van daai goed inkry. Nou filter ons die water, maar as ek die water filter ek die minerale uit. So jy het 'n minerale aanvulling nodig. En jou makrominerale, kalsium, magnesium, potassium en sodium, is jou 4 makrominerale wat verskriklik belangrik is. Sodium moet ons versigtig wees, want dit is in al ons kosse. So ons het gewoonlik genoeg. Potassium en magnesium sukkel ons mee, menopause, jy moet 'n kalsium gebruik. Okay, jy moet nie, ek sal dit sterk aanbeveel om dit te gebruik. Maar dan moet ons ook gaan kyk, die speelveld daar buite is nie gelyk nie. Want jy kry, die nuutste buzzwoord is elementeel. Nou, elementeel beteken, as ek sê kalsium, dan is dit nooit net kalsium nie, is altyd kalsiumkarbonaat, kalsiumsitraat, kalsiumfosfaat, wat ook al, hy het altyd 'n sterkie, ons het met 'n kation en 'n anion. So hy het altyd 'n kombinasie. Nou van daai kombinasies word beter geabsorbeer, van hulle word sleg geabsorbeer en is sleg vir jou liggaam. Okay? So dis belangrik om die regte een te kry. Dis vir my net interessant. Ek is baie lief vir die navorsing wat ek daar goed kyk, want ons wil nie net 'n produk op die mark sit nie, ons wil die beste produk op die mark sit. So ek wil nie net
sê ek het 'n magnesium nie, ek wil vir jou sê ek het die beste vorm van magnesium. En partykeer moet ek meer as een vorm van magnesium in 'n produk sit om 'n breër spektrum te kry. Okay? So kom ek gee net 'n voorbeeld met kalsium. Die kalsium wat die swakste absorbeer, kalsiumkarbonaat, is die een wat die mediese wêreld die meeste gebruik. Raai wie het uitgevind dis die swakste vorm van kalsium? Die mediese wêreld. Karbonaat verander jou spysvertering en daarom moet ons dit versigtig wees. Die absorpsie op kalsiumkarbonaat op die ouend in jou liggaam is 'n volle 4%. As jy die kalsiumbisglycinaat of so iets gebruik, dan praat ons van 90% plus minus. OK, gaan maak self die sommetjies. Goed, so magnesium baie belangrik, potassium baie belangrik, dan kry jy krye soos red clover, verhoog. So my opinie is, gaan eerder na die progesteroon toe. Maar kry iemand om jou te help om die regte goed te kry. OK? Sit reg. Ek wil dit vir eers net daar los, want menopause is een van daai goede wat jy gaan gebruik vir menopause en wat jy gaan gebruik vir menopause is nie noodwendig dieselfde nie. Die ander nadeel is, ek het een keer my vingers gebrand, baie jare terug het 'n vrou gekom en sê, gaan hierdie menopause produk werk en wanneer begin hy werk? Nou in my kop, hy begin dadelik werk, al voel jy nie die resultate nie. Maar na 3 of 4 dae, toe kom sy terug en sy sê vir my, die ding werk nie, sy wil hom teruggee. Die probleem met die natuurlike goed is, hy herstel die liggaam om die werk te doen. En dit kan 2 tot 3 maande vat. Of jy kan die quick fix vat. Die mediese wêreld, ek drink hom, ek het nou 'n resultaat, maar ek het eintlik niks bereik nie. Ek sit net meer gifstof in my liggaam. Cool. Goed, dan wil ek vir ons praat, die volgende onderwerp is wat ek wil sê is stres en depressie. Ek gaan by stres begin en dan gaan ons by depressie eindig en wat ons doen en hoe ons dit moet doen, of net so 'n riglyn gee daarop. Kom ek begin net eers om te sê dat ons almal gaan deur stres. Stres is nie noodwendig 'n slegte ding nie. Maar wanneer stres aanhoudend is, wanneer jy onder 'n hoë streslading is, dan begin jy kom by adrenal fatigue. Die byniere begin afskakel, want hy kan net soveel hanteer. Dit is soos 'n kar wat jy op 100% jaag die hele tyd. Iewers gaan hy breek, as jy nie kans gee om diens en wat ook al nie. Ons kan nie op daai vlakke hardloop nie. En wanneer ons by adrenal fatigue kom, of chronic fatigue syndrome, is dit waar ons moet begin hard werk. Okay? By chronic fatigue syndrome, is dit waar ons moet kyk na byniere, die funksie van die byniere, dis wanneer jou insulien, jou ghrelin, jou inulin, al die ensieme affekteer, en dan skielik kry jy nie jou gewig uitgesorteer nie, en jy kan doen wat jy wil, jy kry miskien 'n bietjie af, en alles kom terug. Dis weer 'n balans. Okay. Net so vinnig, een van die studies op adrenal fatigue, of chronic fatigue syndrome, een van die beste dinge om te doen daarvoor, is om te rus. Hoeveel moet ons rus? Die navorsing het gewys, as jy wil herstel van hoë stres, moet jy 3 weke non-stop rus. So iewers moet jy 'n 3 weke vakansie vat, aan een. Kom ons kyk gou, weet julle in Japan, die direkteure van groot besighede, word geforseer om 1 keer 'n jaar 3 weke verlof te vat. Want hulle het agtergekom, as hy terugkom, is sy kreatiwiteit soveel beter, dat die 3 weke wat hulle verloor het, haal hulle in die eerste maand op. Maar as jy dit nie doen nie, dan kom hulle nooit daarby uit nie. Hulle begin so afplat.
So in die eerste week wat jy rus, wen jou liggaam af. Hy wen net af. Het jy al agtergekom die tweede week op vakansie hoeveel mense word siek? Dis waar jou liggaam herstel. Hy is op hierdie adrenaline high en nou al ek hom af, nou kan hy sê, okay, ek het nou die adrenaline gesponsor die hele tyd. Kom ons kyk, hoe kan ek hierdie doen? Nou kan ek begin help om te herstel. Nou kan ek begin sê, die liggaam moet herstel, maar in daai proses moet hy 'n bietjie herstelwerk doen. En dis waar jy siekerig voel. Week 3 is waar jy begin jou batterye laai. Jy begin eers in week 3 jou batterye laai. Dink vir jouself, ek werk myself moeg, ek vat 'n week verlof, en die eerste dag as ek terug is ek presies waar ek was 'n week voor die tyd. Jou liggaam het nie gerus nie. Hy het miskien afgewen, maar hy's klaar opgewen binne 'n uur of 2. Ek weet dit is moeilik, ek weet in ons samelewing is dit moeilik. Probeer en kyk en sien. As jy 'n man of 'n vrou of iemand is in 'n posisie wat ek kan net nie meer nie, ek cope net nie meer nie. Vat 3 weke verlof en ek wys jou wat gebeur. Net verlof, geen iets anders nie. En dan praat ons weer. OK. Kom ons kyk gou na, ek gaan so 'n bietjie oorslaan Engels toe. Kom ons kyk bietjie na, wat is stres? Van die goedjies wat ons daar kan kyk. So as jy hierdie begin na kyk is, trouble sleeping. I'm battling to sleep. My sleep pattern is not the way it used to be. I'm feeling overwhelmed. You know that if you've got a lot of stress, that you feel like, there's a deadline, I can't make it, there's too much to do, I've got too much to do. So you feel overwhelmed. What happens if you feel overwhelmed? Your memory starts to go down. Your concentration starts to get worse. Just look at children at school. When the exam comes, they battle to concentrate. And the reason is because the stress level goes up. Those two, it's amazing when I did my research on a product for, we're going to call it STREMI, stress and memory. The same things that work for memory and concentration is the same things that work for stress. If you really look at the research. Unfortunately, we haven't got it ready today because there's one ingredient that I can't get that I really wanted, and I'm not prepared to compromise on the product. So hopefully in the next week or 2, we'll be ready with STREMI, stress memory, which can help with these symptoms. Problems concentrating, eating habits start to change, either eating too much or stop eating, feeling angry, feeling irritable. I mean, just look at us when we've got something big to do, and we feel overwhelmed. If somebody just says something, we bite their head off because we're stressed and we get angry and we get frustrated easily. If it carries on, we've talked about it, there's burnout. It feels like you can't overcome it. You start to deteriorate, you go backwards. So if I've got a lot of stress, my concentration goes down. When my concentration and memory go down, I stress more. And when that happens, it's worse. So it's a negative spiral. Somewhere we have to lift you up through that. And in this situation, supplementation can help, but also, again, a good lifestyle. What you eat, what you drink, and exercise. Again, exercise has shown to show a huge difference in stress. Okay, so let us move quickly over to what's the difference between stress and depression, and where does depression go to? Depression is a bit worse and it's a bit different. So in depression, it's a form of withdrawing from other people. I'm starting to withdraw socially from people. I feel sad, I feel hopeless. I have no energy, I've got no motivation. I've got trouble making decisions. I can't even decide, do I want to wear this shirt or this shirt. It's
difficult to make decisions. Restless, irritable. In these cases, you see eating habits quite extreme. Either overdo the wrong side of food or not eating at all. Memory and concentration, also a problem. You feel bad about yourself, and you feel like you can't do it. You just give up. You kind of give up. And then, if it carries on, it's a question of suicidal tendencies. So please, people, don't play with these symptoms. Get help. There are natural products that we can help, but if you start to get suicidal tendencies or thoughts, you need to seek help. Okay, so just to take it together, what is common in stress and depression? What's the same? What symptoms is the same? Okay, energy levels down, mood down, sleeping patterns, eating patterns, irritability. You find it in both sides. You feel less interested and your concentration is affected. So on both sides, that is there. So where's the changes? Where's the differences? Stress is a result of your situation. Okay, I've got a big thing coming. I've got an exam coming. And because of that, I'm getting stressed. In depression, there's not necessarily something that I can point to. I cannot say, I've got a big job to do and therefore I'm depressed. Depression is almost creeping up on you. So stress has got obvious triggers, where depression, it can hit you out of nowhere. You can be on a high today, and tomorrow when you wake up, you're so low and you don't know why. Okay? It's partially to do with the serotonin or the feeling good hormone in the brain that's not being manufactured. Okay, so then continuous stress can definitely lead to depression. Okay, where depression leads to suicide if we don't look at it. So don't play with it. Some people, it doesn't mean everybody with depression will go to suicide, but if somebody shows signs, please do it. I've seen so many times people telling me, I should have listened. So look at it, help them, and we'll get to some other things now. High stress levels, if you don't look at it and you don't take your 3 weeks leave, can lead to a heart attack. And it's amazing. Why do people that get a heart attack feel so much better after they've been hospitalized? They had no choice but to rest for 2 or 3 weeks. And the body could rest, and they feel so much better. The problem nowadays is you get into hospital, within 2 days you're out, and by day 5 you're back at work. I don't understand it, but that's the world we're living in. And in depression, your symptoms are debilitating. It's pushing you down. It's affecting your whole life. Cool. So what are we doing for stress? How do we treat stress? Okay, we've talked about good living, good lifestyle. And again, magnesium. It's very important. One of the problems I have, if you go to a chain store and you ask for magnesium and I just give you a magnesium, number one, you have to realize what is the right form of magnesium. If they give you the wrong one, you're not going to get the same results. Number two, I have seen people that make claims on the functions of magnesium. But if your body needs 1,000 milligrams of magnesium and I give you 50 to 100 milligrams, how much are you going to be affected by it? Gaan dit enige verskil maak? Gaan die magnesium, ek gebruik altyd die voorbeeld om vir die mense te sê, as ek vir jou sê, jou kar het petrol nodig om te ry, gaan julle almal saamstem.
Maar as ek vir hom diesel ingooi, gaan hy nie ry nie. Okay, jy gaan groot moeilikheid maak. En as ek vir jou 'n liter petrol gee, dan gaan ek jou dalk net ver genoeg kry dat jy vir my baie kwaad gaan wees. Want jy gaan tussen ergens en ergens staan, as jy gelukkig is, as jy kan wegkom. So, al wat ek net wil sê is, ons moet die regte vorms van die supplemente gebruik. En dis een van die goede wat ons by Eco Valley verskriklik sensitief is oor. Jy kan maar my familie en vriende vra, as hulle vir my dogters as hulle 'n produk soek en ek's nie daarby nie, en hulle sê, wat moet ek gebruik, en sê ek dit, dan sê hulle, okay papa, en dan gaan hulle na die winkel toe, dan neem hulle 'n foto van die formule. Want eers as ek die formule gesien het, sal ek sê ja of nee. En daar's ongelukkig soveel goed op die mark, wat claims maak van 1000 milligram, hulle sit 50 milligram in. En dis hartseer, maar dis die realiteit. So, goed, as dit kom by stres, uitbranding, chronic fatigue syndroom, ek is jammer om vir jou te sê, maar jy moet magnesium, jy moet potassium en jy moet B5 gebruik. B5, as jy multivitamine gebruik, is al 25 milligram, jy het 1500 milligram B5 nodig in chronic fatigue syndroom. Jy kan besluit hoeveel 5 milligram jy moet gebruik. Die een wat ons uitgebring het ek dink 600 milligram B5 in. So, dit is baie belangrik om die regte hoeveelheid ook te neem. Daarom kon ek hom nie kombineer met iets nie, want daar's nie plek in die kapsule vir nog ander goed nie. So, chronic fatigue syndroom, B5, magnesium is 'n moed. En dan kan ons na krye van stres en goed ook gaan kyk. Die krye vir stres, wat ons in die Stremi produk, stress memory produk gaan sit, is goede soos ginkgo biloba, bromine, choline, 'n bietjie potassium, nou het ek die ander goed vergeet, maar elkeen van hulle is nagevors om mekaar aan te vul en om te kyk hoeveel van wat ons moet insit om optimum effek te kry. En ek het hom probeer om in 'n bietjie kleiner kapsule te kry, want kinders moet hom ook kan sluk. Okay, so dit is waarna ons kyk met hom. Depressie. Weer 'n keer, ek wil net eers voordat ons enigiets sê, dis verskriklik belangrik om nie te speel met depressie nie. As jy onseker is, gaan kry hulp. Daar's altyd 'n onderliggende issue by depressie. Nou, onvergewendheidsgesindheid, ek is kwaad vir iemand, ek is kwaad vir myself, ek voel ek is nie goed genoeg nie, en dit hoop op. So, ons moet daaraan werk. Die navorsing toe hulle antidepressante op die mark gesit het, die doel van antidepressant was om hom vir jou te gee vir 3 tot 6 maande, terwyl 'n beraader met jou kan werk om daar deur te kom, om deur die probleme te kom. Wat doen ons vandag? Ek's depressief, hier's vir jou antidepressant. 'n jaar of 2 later, joh, daai pil werk nie, okay, hier's vir jou 'n sterker ene. En as ons by 'n te sterk kom en jou liggaam werk nie meer nie, wat doen ons? Ons boek jou in 'n kliniek in, ons detox jou en ons begin die proses van voor af. Gaan kyk bietjie mooi. Daar is tye, wat as jy 'n verlies het aan 'n persoon, 'n egskeiding, iemand wat jy aan die dood afgestaan het of iets waar jy depressief is, nageboorte stres, daai tipe goede waar medikasie baie goed kan help, wat jy nie noodwendig iemand nodig het nie, waar jy miskien vriende en familie nodig het om jou te ondersteun, om net daarteer te kom, maar ek wil jou net laat beter voel, sodat jy nugter kan dink en aan die probleem kan werk. Die natuurlike mark het 'n produk met die naam 5-HTP. 5-HTP is 5-hydroxytryptophan. Tryptophan is wat jou serotonien natuurlik aanvul. Nou 5-HTP kom van die Griffonia plant af. En dis waar hy is. En dan het ons 'n bietjie GABA en magnesium bygesit. So kyk asseblief op ons pamflet en dan praat ons van daar af. So ja, hierso is maar hoe ons produkte lyk. Ek moet net as my bril opsit, anders kan ek nie daar sien nie. Dis hoe dit lyk. Hierdie is die test app vir die mans, ook om beter te voel. Ons mans, soos ons ouer word, verloor ons testosteroon, en dan het dit ook simptome. Testosteroon onder andere kan ook my laat voel, ek is depressief. Deur net dit aan te vul, kan ek weer beter voel. So, daar is die ene.
daar is die vitamine B5, wat baie hoë vlakke is, byniere, stres, uitbranding. Die een waarvan ek nou net gepraat het, die 5-HTP+, dis nie net 5-HTP nie, daar's baie navorsing oor hom, jy kan tussen 2 en 6 op 'n dag vat, en dan, ek gaan nou iets sê, wat ek hoop julle almal hom gaan laat koop, hulle het gewys as jy genoeg van hom drink, gaan jou brein kognitief so funksioneer dat jy minder eet, en dan kan jy gewig verloor. Dan moet jy 6 op 'n dag drink. Nee, asseblief moenie daar gaan jy kyk wat is jou rede vir jou gewig en dan werk jy van daar af. Maar hierdie kan, as jy 6 op 'n dag gebring, gaan jy dalk naar voel, vir 'n rukkie lang. As jy op antidepressante is, moenie hom gebruik sonder dat jy hom hulp het van iemand wat om jou kan help nie, want jy moet van jou antidepressante afspeen terwyl jy op hierdie een opkom. Want as ek jou serotonien verhoog in die een kant, en onthou die antidepressante van die mediese mark gee nie vir jou serotonien nie. Hulle hou net die serotonien in jou liggaam, hou hy terug en hy recycle hom. Ons sê nee. Die Here het vir ons in die natuur goed gegee om ons te kan help om ons serotonien te lig. Maar ek kan hom nie lig en hom recycle nie, want dan kan ons die teenoorgestelde effek kry. Okay? So moet dit nie saam gebruik nie, of die een of die ander, en dan die ander probleem is, moenie jou antidepressante net los en oorgaan nie. Want jy gaan great voel vir 2 weke, en dan gaan jy ontsettende dip vang, as jy dit nie reg gebruik nie. So praat met iemand, laat ons jou kan help om oor te kom, praat met jou healthcare practitioner, jou dokter, en so aan. So, ja, dit is van die goedjies, en daar is die magnesium, ek het die magnesium genoem, magnesium 787, die 7 staan vir daar 700 mg per kapsule, want dis die maksimum wat ek daar kon inkry in 'n kapsule. Uit die 7 is die minimum absorpsie op magnesium, wat ons kan waarborg, volgens die navorsing. En dis my hele praatjie, kom maak 'n draai by ons, kom kyk, kom vat 'n pamfletjie, ons is redelik nuut, ons het 'n passie vir wat ons doen, en ons gaan Matteus 28 uitleef in ons besigheid, want dis waar die Here ons gaan seën. Ons gaan sy naam bou deur die besigheid, en ons sien verskriklik uit daarna, om te sien hoe dit in plek gaan val. Sê, baie dankie julle. Ek het julle mos gesê, hy weet baie, ne? Hy weet iets van alles. JJ, jy is net amazing. JJ Jansen van Rensburg, kom ek sê vir hom weer 'n lekker handeklap. Echo Valley Nutrition gaan kry gerus vir julle goedjies. Ek hoop julle het julle man se kaarte saamgebring, girls. Goed. Ons gaan iemand happy maak en dan gaan ons lekker ontbyt. Ek wil hê ons moet vinnig beweeg, so as julle gaan, maak gou daai bordjies vol, kry gou julle koppies en goed reg. En dan gaan ons begin met die volgende sessie. Ek en Vanessa gaan klaarmaak met die 15 minute. En dan sit Adel B wat dan iemand gaan grimeer. En sy gaan sommer baie interessante wenke gee vir dames wat sê, ek kan nie grimeer nie. En dit gaan sommer jou oogies oplig. Jy kan net dink met 'n ander grimeerstyl hoe jy jou oë kan laat flikker. Net vir jou man, hoor. Hoe kan jy jou oë laat flikker, hoe jy gaan mooier lyk met daai pragtige nuwe make-up. Goed. Ons gaste daar agter is Victoriaatjie se mense. Ons gaan vir jou weg, jy gaan sommer een persoon happy maak. Frankincense en mirre. Wie kan gou vir my sê waarvoor staan frankincense en mirre? Die Bybelse tyd, waarvoor het dit gestaan? Nee, julle mag nie sê nie, julle weet alles. Sê gou vir my. It's a? That's right, but what is it standing for? Antwoord daar? Nee anointing nie. Nee healing nie. As jy gaan lees, as jy 'n Hooglied gaan lees waarvoor staan frankincense en mirre? It was suffering. It was suffering on the cross. Frankincense en mirre. En baie keer as die Here opdaag, dan ruik die mense die reuk van frankincense en mirre. It's a suffering. It's amazing, né? Ek gaan iemand bless daarmee. Is daar iemand wat vandag verjaar? Is daar iemand wat
môre verjaar? Is daar iemand wat volgende week verjaar? Great, kom ek gaan dit vir jou gee. Kom ons maak so, kom ek gee vir jou daai ene, hoor. Okay. Dan gaan ons iemand bless met frankincense en myrrh. Wie dit regtig nodig? Daai vrou daar agter met die mooi blonde hare, daar is met daar langs jou. Kom haal dit vir jou, hoor. Ek het een hierso ADHD support. Weet 'n tiener wat ADHD support? Dan gaan hy hand soos 'n vuurpyl op. Ek gaan dit vir jou gee, hoor. Mirtie of Miri, wat is Miri Hollander? Hollandertjie, jy het baie werk hier vandag, lyk dit vir my. Ek is eerst in die ry met ADHD. Daai een is frankincense en myrrh, pragtig. En daai een is vir jou, ADHD. Ja man, alles kan be overcome. Daar's pille en goed vir alles en as dit nie werk nie, dan gaan ons bid tot ons daar kom. Wie wil graag hierdie video sê, parents, from 0 to 9 years, wat moet jy doen? Parents, daai girl wat daar sit met die bril, ja, kom haal dit vir jou, daar. Goed, 'n pel van my het 2 of 3 films gemaak, John Gombold, en ek gaan hierdie lang gras weggee. Dis al die kinders wat die suffering en goedheid en die bullies by die skool, weet kinders wat regtig voel dat hulle word geboelie, daai mamma daar agter, kom haal gou met die bril. Kyk my is op die brille vanoggend. Jy is welkom, kom haal gou mamma. En dan, julle, ek wil hê julle moet asseblief, as julle alles vergeet het van Patmos, moet julle net dit onthou. Ons gaan nou lekker eet. Nee, amper vergeet nou vir jou verkeerde ding. Lang gras, daar is hy. Jy is welkom. Ek en Wikus, ek het een oggend ek het hom gebel en sê ek, Wikus, ek gee nou nie om wat jy sê nie, maar ons moet Kaap toe vlieg. Hy sê, vir wat? Ons het nog nooit gevlieg om iemand op te neem nie. Ek sê, ons moet vir Hepsiba opneem. Julle, Hepsiba was in die hemel en in die hel. Hier is mense wat al by haar bediening was. Die vrou is so humble, soos wat nog iets, sy wil nie met mense praat nie, sy soek nie 'n kamera nie, sy wil nie, niks. Jy ken haar ook. Julle, hierdie vrou is amazing. Ons kyk altyd na oorseese mense, oorseese boeke. Sy het 'n paar boeke gaan skryf. Die Here het haar gevat, sy's 'n geskeide vroutjie. Here het met haar pad begin stap. Sy was in die hemel, sy was in die Sheol, in die hel, of die Sheol, die hel kom nog, maar die Sheol was sy ingewees. En die Here loop so met haar aan praat, in die tuin. Hy loop met haar aan praat waar hy is. Hy sê vir haar 3 uur in die oggend staan op, kyk of jy gehoorsaam is. Sy was haar hare. Here sê ek wil nou met jou, maar Here, my hare is nat. Hy sê ek wil kyk of jy gehoorsaam is. Gaan sit, ek wil met jou praat, skryf. Is ons daar? Wow. Ek het 2 boeke wat ek vandag gaan weggee. Die lêplek van die leeu. Wie is op 'n plek waar hy voel, Here, ek het U nodig? Sjoe, okay, kom ons maak dit maklik. Ek gaan maak soos ek dit 'n clown was. Ek gaan draai en jy gaan skree stop. Daai girl met die pink, het jy dit nodig? Daai girl met die pink. Het jy dit nodig? Hierdie boek is jou, nou kom haal hom. Okay. Wat? Hierdie een. Ek het gesien, jou traantjies is vlak al van vanoggend af. Die Here het 'n afspraak met jou. Lees daai boek, eet hom. Ons het 5, Wikus, waar is jy? 5 programme gedoen, né? 5 programme met Hepsiba. Is haar naam Hepsiba? Man, Wikus, die snaakste name wat altyd die programme noem, ek love it, want elke program werk. Hepsiba Marits, maar julle gaan kyk, gaan Google, Patmos Studio, Hepsiba Marits. En julle gaan daai programme kyk. Julle, you will never, hoor vir my, die Here is my getuie, ek sê dit op video vandag, die Here is my getuie, you will never be the same. Kry haar boeke, daar's Lêplek van die Leeu, daar's Hemel, daar's Helboek, daar is Halaga, Walk with God, daar is Lord, Here I Am Again. Ek wil nie al boeke verkoop, ek het nie nodig om, ek geval kry 2 sent van 'n ander skrywer, nie eens van haar nie. Daar's nie geld maak nie. Sy wil net die boeke uit hê. Sy wou nie eers op TV kom, sy het vir gesê, Mannah gaan nou, ek het dit my 8 maande gevat, voordat ek haar kon kry om 'n onderhoud met haar te doen. Hierdie vrou, weet wat, die Here het vir haar boodskap gegee, the war is on, presies wat nou gaan gebeur in die eindtyd, presies wat ons moet doen, hoe ons moet doen, hoe ons moet bid, wat ons moet werk, the war is on, en wat is the blood soak book? The blood soak book is dit wat nou gebeur.
Anchor Health, baie dankie vir julle daar agter. Okay, dan. Hier's 2 mense fotoshoots. R1800. Who wants it? Who wants it? Who wants it? Jy het al baie vir die koninkryk gedoen, ek gaan een vir jou gee. Jy lyk of jy shoot wil hê. Okay. Ek wil gou vra, is julle haastig? Ons is vandag bietjie laat. Is dit alright met julle? Ek dink nie ons gaan weer lekker so dag kry nie. Laat die manne maar wag. Is die kinders georganiseer? Is hulle alright? Julle het hulle lifts gereël en alles, né? Die broodjies is gemaak, die hamburgers is op pad. Is julle fyn? Wie moet vroeg gaan? Net daai vrou. Sluit die deure, net daai vrou mag uitgaan. Okay. Adele sponsor vir ons 'n Jujuba. Girls, hulle sê na 90 dae, beloof jy, né? Beloof, né? Ja, jy's 45, wacht tot jy 57 is, dan gaan jy sê, môre, hoe gaan dit? En wat? Wow, nou, sy gaan julle nou alles vertel met die Jujuba. Julle, hierdie Jujuba, doen die ding, hoor. Praat met my, nie jou man nie, die Jujuba, die ding. Sy sê 90 dae en jy gaan 'n verskil sien in jou vel. Ek gaan omdraai, jy gaan sê stop. Ag nee, girls, asseblief, ordentlik. Ek gaan omdraai, jy gaan sê stop. Daar sê. Daai girl daar agter wat vir my so snaaks kyk soos Madame Pompadour. Daar sê oor jou skouer. Ja, kom haal vir jou, daar sê. Daar's joune. Goed. Girls, asseblief, vinnig. Ons gaan een persoon gratis scan. Vanessa wag vir jou daar agter. Ons gaan een persoon gratis scan. So scan kos R450. Jy het geen Jujuba oor die nodig nie. Jy gaan dit seker op jou hande sit. Okay. Vanessa gaan een girl scan en dan, as mense wil scans boek, ons gaan, Vanessa kom jy, ek kan nie mos sommer doen nie, kom. Nog van Hepsie was op, prys die Here. Hier is die boek wat jy moet lees van die eindtyd. Hy's baie dun, maar die Here sê presies vir haar, dit en dit gaan nou gebeur. Mense, hierdie goed is belangrik. Het jy ene? Okay, ek gaan hom vir jou gee. Sy beraad almal wat aan daai besigheid van haar inkom. Sy gee nie of dit Mandela of Krokodilla is nie, maar sy beraad hulle. The War is On. Dis deel van Hepzibah Marit se boeke. Nog, lê plek van die leeu. Wie wil nog een hê? Daai girl daar agter. Het jy al iets gekry? Nog nie. Kom vinnig, dis jou boek. Goed, volgende. The Blood Soak boek. Dit is wat nou gebeur. Die Here wys vir haar, daar's 'n klomp perde, swart perde wat hardloop. The stallions. En daar's mense aan tranks vasgemaak, bo met tranks. En die perde trap hulle nou. Hoeveel van ons het na COVID nie begin voel, ek kan nie meer nie, en die vrees en al daai goed. Julle, dis dit wat gebeur. En hoe gaan ons dit oorkom? Net die woord. It's so easy. Worship and the word. Worship and the word. The Blood Soak boek, wie wil so 'n boek hê? Daai vrou daar agter met die pers, kom jy gou-gou. Secret Reveals of Hell. Ag, jy's 'n my liefie kind. Secrets of the Revealed Hell. Wie soek hierdie boek? Daai vrou daar, met die tattootjies, daar sê, kom. Kom girl, gryp julle boeke. Enjoy. En asseblief, daai boek mag nie in jou huis bly nie, as hy klaar is moet hy travel. Kyk na die volgende programme wat gaan opkom op Patmos Studio, al kyk jy niks, kyk net na Hepzibah Marit se programme. Dit gaan jou in 'n ander dimensie sit, I promise you. Jy's welkom. Goed, Adele, ons gaan nou daai geskenk weggee, dankie, hoor. Vanessa, kom sê gou, wat kry die mense? Wel Amanda, ek dink wat ons moet doen is, gewoonlik is 'n evaluasie sessie 4:50 en ons gaan net nou praat oor hoe hanteer ons die body memory in jou lyf en hoe kan jy ontslaa raak, sodat jou sisteme weer kan regkom, en ons doen dit deur 'n trigger release of 'n cellulêre treatment. So vanoggend, ek dink, hoe gaan ons iemand kies? Dit is 'n R750 se sessie wat ons verniet gaan doen. En dan Wie voel hy's nou dik vir die lewe?
En dan 'n tiener. Enige jong meisie wat belangstel. Kies jy. Tiener nie, jy's geen 'n tiener nie. Jy's 'n girly whirly. Waar's 'n tiener? Waar's die tieners? Daar's 'n tiener. Kom gou. OK? Hy sit hulle onder ons neuse. Oh my goodness, hoe oud is jy? Ek is 21. Jy is bietjie ouer as 'n tiener, maar jy lyk baie jonk. En dan is ek bereid om die scans vir julle te doen vandag, deurlopend. En dan dink ek, Amanda, as ons 'n standaard fooi van R350 miskien vra, dan gee ons vir hulle 'n pakket van R750 werd. Vir al die vrouens wat hier is, as julle vandag dit wil doen, ek gaan daarso sit, julle kom doen julle scans by my, en dan boek julle dan julle sessie vir treatment, wat ek dan gratis gaan gee, en dan doen ons vir julle 'n pakket saam, vir al die vrouens vir R350 vandag. Onthou, so scan vat jou 7 minute. So scan vat jou 7 minute. So, en wat gaan een bloedtoets kos jou hoeveel? Jy weet, ek hoef dit nie te veel te sê nie. Goed, ons gaan, Linda, jy is 'n darling. Kyk, my tande het lank geword vir daai lekker kos daar agter. Is daar iets wat jy wil sê, Linda, wat belangrik is? Luister, girls. Die staff, thank you staff very much for all your help. You've been darlings, we love you. Thank you for all your regstaan en alles. Jy kan jou verjaarsdag hier vier, jy kan jou troue hier vier, jy kan tot jou begrafnis hier doen, jy moet dit net nie reël nie. Maar hierdie saal is beskikbaar vir jou en ook die ander sale, en hulle het 54 kamers hierso. So as jy konferensie wil reël, verbaas jouself en reël bietjie iets. As elke ou net iets begin reël vir die Here, kan jy dink waar gaan ons wees. Maar almal dink iemand moet dit doen. Dis tyd dat jy dit doen. Okay. Ja, dankie vir almal wat daai ding gevolg het. Wil julle nog so 'n dag hê? Lekker, né? Volgende keer doen ons die sekspraatjies, want kyk, ons as mos nie op daai ene nie, hoor. Ons skryf vir Timothy, ja, Timothy, wat is sy naam? Timothy Kieswetter. Dan dink ek, oh my goodness boy, I'm not there. Hy's 'n seksuoloog, en dink ek, ag boet, asseblief, jy weet, ons libido is glad nie daar waar hy moet wees nie. But, hy het 'n plan met alles. Lekker eet, gaan haal vinnig vir julle goedjies, dat ons vinnig terugkom, ons moet aangaan, ons is baie agter op ons program, ons gaan nou vir Adele haar tydjie gee, en ek en Vanessa gaan net gou klaarmaak, so as julle klaar gekry, dan begin het, terwyl julle nog eet, gaan ons al begin. Kry gou julle koppie koffie en 'n lekker broodjie of ietsie. Wikus, gooi hom in die musiek.
verstand. In zijn aanwezigheid vinden wij vrede. Ik spreek Jezus. In geloof spreek ik de naam van Jezus. Tot iedere verslaving breken zal. In hem is er hoop en echte vrijheid. Ik spreek Jezus. Uw naam geeft leven, uw naam geneest ons, is vol van kracht. Breekt alle banden, brandt in het duister, schijnt in de nacht. In geloof spreek ik de naam van Jezus. Over alle onrust, alle angst. Vrijheid voor wie worstelt met depressie. Ik spreek Jezus. Uw naam geeft leven, uw naam geneest ons, is vol van kracht. Breekt alle banden, brandt in het duister, schijnt in de nacht. Roep Jezus van de daken, Jezus overal. Jezus in het duister dat de vijand buigen zal. Over mijn familie spreek ik de grote naam, Jezus. Roep Jezus van de daken, Jezus overal. Jezus in het duister dat de vijand buigen zal. Over mijn familie spreek ik de grote naam, Jezus. Roep Jezus van de daken, Jezus overal. Jezus in het duister dat de vijand buigen zal. Over mijn familie spreek ik de grote naam, Jezus. Uw naam geeft leven, uw naam geneest ons, is vol van kracht. Breekt alle banden, brandt in het duister, schijnt in de nacht. Uw naam geeft leven, uw naam geneest ons, is vol van kracht. Breekt alle banden, brandt in het duister, schijnt in de nacht. In geloof spreek ik de naam van Jezus. Over ieder hart en elk verstand. In zijn aanwezigheid vinden wij vrede. Ik spreek Jezus. In mijn twijfels, mijn verdriet, in mijn vaderland weet u niet. In uw liefde reist u mee. U bent de rust als het stormt op zee. Oh, oh. U bent de rust
Ek sing haleluja. My wapen is 'n melodie. Ek sing haleluja. Hemel kom en veg vir my. Ek sal sing in die middel van die storm. Harder
die storm sal ek my oopie hou. Spreek net een woord en die storm sal stil word. In die middel van die storm staan ek met hande omhoog. In die middel van die storm staan ek vas in geloof. Spreek net een woord en die storm sal stil word. Al slaan die golwe en die branders breek, al voer die wind en dreig die vrees, glo ek hier geen, glo ek hier sien in die middel van die storm. In die middel van die storm sal Anders dan gaan ons die later getrouheid onthou. gaan begin het al. In die middel van die storm sal ek U almal gaan skou, want U is steeds goed en elke storm sal stil word. Al slaan die golwe en die branders breek, al voer die wind en dreig die vrees, glo ek hier geen, glo ek hier sien in die middel van die storm. Al skree die twyfel is sy regtig daar, al val my hele lewe uit mekaar, weet ek hier geen, weet ek hier sien in die middel van die storm. Is daar selfs Gaan ek nou weggee. So, skryf in goed die storm, R1000 ek sal bly glo, ek sal bly sing, JJ het ook hier net van hier in die my storm, maatskappy het hy vir jou waar die En, dis lekker vandag hierso. Echo Valley Health, hy gee vir jou magnesium en dis nog iets, ek weet hier is 'n klomp goed hierso in. Maar ons gaan dit nou gratis weggee. Ons gaan so lank begin, ons gaan aan, kan iemand gou vir ons tyd hou, ons het 15 minute en dan moet ons weg wees, dan is dit Adele B. Geniet julle dit? Is die GABA besig om te groei? Hulle sê ons die GABA is die feel good hormone. JJ, ek weet nie waar gaan jy 3 weke in jou jaar kry om te gaan rus nie. Ons rus sommer nou. Kyk, 'n vrou rus sommer 3 weke in 1 uur. So, relax girls, maak die bolla los, skop die skoene uit, as hy eelte jou druk, skop die skoene uit, relax. En asseblief, moenie net sit en kyk nie. As jy iets wil vra, steek jou hand op. Hoorie, ek wil weet dit en dit. Ek wil weet dit en dit. Jy weet ons vrouens kom as jy stil bly nie. Ons kom ook goed vir onsself en as iets oulik is, moet ons vir iemand vertel. So let's go on. Vanessa, oor na jou. Ek sien jy het 'n klomp pillars hierso. Die 12 pilare, hierdie sisteem wat ontleed word. Jy het nou seker iemand gescan daar. O, is dit myne? Oh my goodness, vertel hulle al my skeletons. Okay, Amanda, baie belangrik is, ons het 'n studie gaan doen, en toe gaan kyk ons oor, hier's meer as 5000 scans al gedoen op patogene level deur hierdie EPD technology. Meer as 5000 mense is gescan. En hulle het bevind dat sekere patogene het 'n invloed op sekere sisteme in jou lyf. So Amanda, is dit okay as ons jou resultate? Okay, wonderlik. Baie interessant, gevoelens soos verwerping. Wie sukkel nie met rejection nie? Wie voel baie keer verwerp? Nou?
Nou daai gevoel gaan lê binne in jou lyf op cellulêre vlak en dit het 'n impak op jou immuunstelsel. Is dit nie interessant nie? 'n Gevoel van verwerping. Vrees. Goed. As jy voel jy word gevictimized, jy word net nie erken nie. Jy voel net hemel. Ek voel net ek word nie erken in hierdie nie. Al daai emosies wat ons daagliks beleef, gaan lê cellulêr in jou lyf. En hy het 'n impak op jou immuunstelsel. En as jy nie daaraan aandag gee nie, kom jy eendag agter, o jene, hierdie stelsel funksioneer nie soos wat God dit vir ons geskep het om te wees nie. Nou Amanda, as ons nou gaan kyk na jou 12 sisteme. Ons het nou jou scan gedoen en toe sien ons dat hier is 'n paar sisteempies wat hande opsteek. En nommer 1 was jou sentrale senuweestelsel. OK? Hy voel bietjie onder druk. Dan interessant, is daar tans iets wat jy respiratories beleef? Ja, ek hoes in die laaste tyd en ek weet nie hoekom nie en ek het 'n nasale drip. Fantasties. Daai stelsel van haar wys, woehoe, ek voel nie so lekker op die oomblik nie. OK, dis vir my baie interessant. Dan jou gastro-intestinal stelsel nommer 1 sê ook hoor jy ek voel nie so lekker nie. Is daar iets wat jy op dit Jep, die gastro is definitief nie 'n lekker werkend nie en ek kan voel hulle eet nog man. OK, dit werk nie lekker nie. En dan staan nog 3 sisteme wat sê Amanda, pay attention. OK? Die enetjie hierso wat lees is jou, kan net sien. Dis jou limfatiese stelsel. Wanneer laas kan jy met dit assosieer? Ek het nou vir daai ingevra, help my. 8 maande terug het my kielibak, julle het ek 'n pyn begin kry. Ek was 12 jaar laas vir 'n mammogram. Ek het ook nie gynae toe gegaan nie. My kind is nou 16. Ek gaan die mammogram en ek weet ek moet dit doen. Maar ek voel toe my kielibak pak op en ek voel toe ek het aanhoudend pyn onder my arm. Nou wat dink jy eers die K-woord? Ek sê Here in Jesus naam, ek is genees. Ek sal nie siek word. Ek bestraf al daai goed. Maar eintlik moet ons maar luister. So ja, kielibak, daar's pyn. OK, en dan sal nog 2 kies wat hand opgesteek het. Die enetjie hierso is jou reproductive system. Dis menopause. Dis die eierstokkies wat party hou hierso en hulle weet nie eens hoekom nie. En die laaste enetjie wys jou muscle, tendons en ligaments is onder druk. Is daar so iets? Nou maar wees nou ernstig. Ek beloof jou, ek het my kar al 3 keer gestamp. Julle, ek kan nie meer agtertoe kyk nie. My man sê vir my, wat gaan aan met jou? Ek sê, hy sê, jy moet 'n ander bril kry. Ek sê, ek weet nie hoekom ek my kar stamp nie. Julle, toe kom ek agter, maar ek kan nie my kop draai. Ek kan nie daar draai nie. En as jy nie agter jou kan kyk vir die paal wat agter jou staan nie, stamp jy elke keer jou kar. My man het al op access gesit. OK, so daai is die sisteme wat sê pay attention. So jy voel is redelik akkuraat. OK, great. Goed, nou gaan ons na jou emosionele respons toe. Nou gewoonlik wil mense nie hê mense moet weet, hoor hierso, ek het hierdie probleem of so nie, maar is jy OK? OK. Interessant, ons het die een seun gescan en toe vind ons uit ook sy stelsel, watter stelsel is onder druk, and then we ask him come for a trigger release, and while we treating him, I was just asking him questions, and then suddenly a memory came up of his dog that died. Can you believe it? Stuff like my dog died, it's having an impact on your body systems, all right? And stuff like when I was 7, my parents got divorced. Dit het uitgekom. Dit veroorsaak cellulêre memory en dit het 'n impak op die immuunstelsel. So dit was nogal interessant. Amanda, well done. There's some beautiful stuff and we can make a copy of this and say, listen, is this a true, honest conversation with yourself or not? And if it resonates, you say, yes, I'm struggling with da-da-da-da-da.
But here it shows like your knowledge application and your knowledge ability to share to people the stuff that you know is very, very, very good. And I think we've experienced it with Amanda, isn't it? She can really come and release knowledge. But sometimes, even with studying, people, they study, and when that moment comes when you need to deliver what you've studied, you cannot deliver. And what frustration is this? Your knowledge ability to apply the knowledge you've learned is just suddenly not there. Okay? It can also be a cellular memory. And even with the athletes, we've seen a brilliant athlete 2 days ago. And I said to him, listen, it shows like you have a cellular memory of not having the ability to apply what you've learned. He said to me, Vanessa, I'm so frustrated. I can read my program what I need to do, but the moment I need to apply it, I cannot. Why? And we're going to assist him. All right? Now, Amanda, there's 2 scenarios. The one is the memory. I think there was one memory. Can you share that with us? Ek dink ons het 2 minute oor. Wat is ons tyd? 3 minute oor. Ek sê vir Vanessa baie keer, ek pak alles aan, ek is reg, ek het die hare gepim, ek het die toenails gedoen, en die volgende oomlik is nie om te doen nie. Dan maak ek nie klaar nie. Ek maak nie klaar wat ek begin nie. En baie keer voel het vir my net, asof ek in 'n duikboot onder gaan, hardloop vorentoe die volgende oomblik sit ek in 'n duikboot, en ek is daar onder. En al wat opkom is die borreltjies. Ploep, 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 ploep. Maar jy surface nie. En jy doen nie deur wat jy moet doen nie. As gevolg van omstandighede in jou lewe. As gevolg van hang-ups en hiccups wat gebeur. Jy is full steam. Jy het al die tools wat jy nodig het. Maar dit is net hier wat jy voel, jy wil nie so hare kam vanoggend nie. Ek sê nie dis depressie nie. Dis beteken baie keer net hang-ups in jou lewe. Maar sy sal weet, daai ding, jy kan maar praat, ek het nie skeletons nie. Nee, net om 1 minute te sê, die area wat ons sal behandel is jou larig. Daar is cellulêre memory wat getrap is in jou larig, wat veroorsaak dat wanneer hierdie omstandighede gebeur, het jy nie genoeg energie of krag om dit te voltooi nie, weens dinge wat in jou verlede gebeur het. Het jy enige laarigpyn? Ek het konstant laarigpyn net hier op die koksieks. En baie keer moet ek gaan dat hulle my koksieks indruk ook. Laarigpyn was afgelope 15 jaar al my rugsak. So ons Amanda sou behandel het, ons gaan nie verder in die diepte ingaan van die ander emosionele response nie, maar ons sal jou larig, 'n cellulêre treatment gee, en ook jou skouers, en dan gaan daai cellulêre negatiewe body memory release word, en dan behoort jou sisteme van jou lyf weer terug te keer na normaliteit. Great, dit is die arrow analysis. Daar's 'n arrow met 7 kleure, met 7 name. Sy's amazing. En hoe God se name en hoe God se karaktereienskappe en die kleure van God ook daar uitkom en hoe die sterkpunte waarin jy hardloop. Jy is gemaak. Het julle geweet, gaan lees bietjie Spreuke, Wiekus, waar is dit? Spreuke 8 of 9, Victoria, jy sal weet. Spreuke 8 of 9 het sê die Here, wisdom, het julle geweet wisdom is 'n vrou? Julle dit geweet? Kan ek 'n bietjie shock? Die deel van God wat wisdom is 'n vrou. Nou shock ek jou heeltemal. Gaan kyk in die woord. Ek het dit nie geglo nie, ek gedog, nou is julle besig met New Age. Nou los julle vir my uit. Gaan kyk bietjie, ek dink dit is Spreuke 8, Spreuke 9. Vanessa, waar's wisdom in die Bybel? Spreuke 8, Spreuke 9? Spreuke 8, Spreuke 9. En wisdom het daar gestaan. En wisdom, en dat praat van sy. Sy het saam met die mensekinders, en elke keer as jy in die Bybel lees van mensekinders, moet jy weet, is God wat praat. En sy het saam met die mensekinders, met die wêreld om, het sy voor, gaan kyk bietjie daar, hulle daar gespeel. Hulle daar gespeel, ek dink is by die troon, kan nie mooi onthou nie, maar gaan kyk bietjie, Spreuke, julle wil huil. Ons, elkeen van ons het daar gestaan en gesê, Here, voor die grondlegging van die aarde, het die Here al geweet, wie gaan jy wees in jou ma se womb, wat jy gaan doen, maar voor die grondlegging van die aarde het ons gekom en ons het gesê ons gaan. We will go and we will live the life. Waarmee is ons besig? We're gonna finish. Adele,
Ons kan nie wag om jou te sien nie. Ons kan nie wag om van jou te hoor nie. Ek stel voor Adele B, is 'n amazing girl. Sy doen grimeerkursusse. Sy bied grimeerkursusse aan. Dis hoekom ek en Esmeralda, sy wou 'n grimeerkursus gaan doen het. En toe Esmeralda sê, maar hierdie girl is so oulik, sy doen dit en dit en dit en dit. Sy gaan vandag vir julle 'n klomp goed leer. En sy gaan haar demo, sy gaan haar model, gaan julle model hier kies vandag? Wow, okay. So, geniet dit. Kyk wat sy gaan doen, en asseblief voor jy loop, gaan kry vir jou iets by JJ, laat jy beter voel die volgende 3 weke. En dan gaan ons R1000 geskenkbewys uitgee net na dit, van M-Sizer van Diane. Jy is ook welkom om by Diane te gaan gesels, en ook met JJ, en Vanessa wag vir jou, terwyl ons hier sit, kan Vanessa jou daar scan, en jy is baie welkom. En geniet julle dit so ver? I love it. Oor na jou, gaan jy 'n mic aansit of wat? Hoe gaan jy maak? Ek moet vasstrap met tyd of iets. Ons gaan hom vir jou op 'n stand sit. Waar gaan jy jou model sit? Jou model gaan hier sit, né? Ja. Okay, maar dan gaan ek hom vir jou hier sit. Ja. Draai na my toe, want dit gaan net so werk. En dan so ek dink die mic moet daar. Dis reg? Wow. Wow, ons moet bietjie daaroor praat. Jy gaan bietjie vind wat met haar praat, Nene. Sê gou vir ons, wie gaan jy kies vandag? Kom ons staan net hier uit die lug uit. Goed. Ek het die liewe Vader op my klok by. Great, dan doen jy dit wat jy moet doen. Nee? Met die rooi? Welcome, well done. Wie is jy? Engela? Odendaal? Ek was 'n Odendaal. O, dis die beste, kom dadelik hierso. En hoe oud is jy? 16, so sy is die perfekte ouderdom. En van waar is jy? Elsburg. So jy's Ellispark. So moet jy om die draai. Nou toe, daar is jou model, jy kan gaan sit. En jy het jou assistent by jou? Kan julle almal mooi sien? Adel, kan ons die ligte dalk bietjie nader aan haar bring? Anders is dit die mense se pad. Jy gaan die mikrofoon vir haar vashou. Ja, sy. Ek gaan hom vir jou oorgee, hoor? Maklik. Is jy okay? Okay. Ek gaan net gou vinnig iets op die mic vir jou teruggee. Okay. Welkom dames. Okay. Ek wil maar net so 'n bietjie ietsie van myself vertel, my agtergrond. Ek doen hierdie al vir 23 jaar. Ek het eintlik al op skool, al het ek al my maatjies se hare en grimering gedoen, so en toe besluit ek nee, dit is my passie en dit is wat ek graag wil doen. En so het ek toe nou later in jaar 2000 het ek saam met bruidsgids begin werk en my bekendheid so verwerf en nou begin ek hulle het my onlangs begin om gebruik om hulle voorbladmodelle te doen. So ek doen voorbladmodelle, ek doen styled shoots. Hulle nooi my Kaap toe gewoonlik om dit te doen. So en dan doen ek al die bruide se haar en grimerings vir troue, matrieks en ja,
Ek het my eie gremeringsreeks. Dis baie dieselfde as Estee Lauder, so dit is 'n double wear, maar dit is 'n dun basis en dan die coverage wat jy wil hê, kan jy hom dan net bou om hom toe te maak. Jy het nie eens enigiets nodig soos 'n concealer om jou vlekke toe te maak nie. Hy het 'n buildable coverage, hy maak vlekkies enigiets toe. Ekskuus, kan jy my hoor? Nee. Beter. Okay. Okay, so is jy reg? Hoe ver moet ek dan van hom afstaan? Okay, staan vir my hierdie kant. Okay. Ek gaan net gou sê. Okay, sy het nou vir my gesê sy is baie bang want haar vel is baie sensitief en sy slaan vinnig uit. Ek het een van my kliënte hier wat 'n baie goeie kliënt van my is wat sy dogter ook baie uitgeslaan het en haar vel se reaksies het eintlik beter geraak nadat sy begin het met my produkte. En alles is organies, so daar's niks snaakse goed daarin nie, so jou vel sal nie sommer uitslaan nie. Ek gaan 'n before en after vir jou doen. En dan gaan jy sien hoe mooi lyk jy dan nou na die tyd. Okay. Louise het dit op my hart gesit om jou te gebruik, so ek sou gesê het, okay, as jy nou voel jy wees dis eerder na my, maar ek voel in my hart, ek wil dit vir jou doen. Okay, is dit reg met jou? Okay. Jy's welkom. Ja, wat ek net wil byvoeg is dat ek het kliënte wat velkankers het en wat ook ekseem het en daar is nie enige issues met dit nie. Die velprobleme wat hulle gehad het eintlik verbeter en dan het hulle ook nie verder enige probleme en klagtes gehad nie. Hulle vel brand nie, dit juk nie, geen reaksies nie. En dit is net eintlik alles te danke aan die Here wat my op die pad gelei het en die wysheid gegee het, want dit het my so lank gevat om die studies te doen om hierdie onderlaag te formuleer, as ook die lipstick wat ek aan het. Julle het gesien ek het geëet en gedrink en dit sit. Okay, ek gaan gou begin. Ek gaan net gou 'n fotootjie neem van haar before en after wat ek dan op ons groepie gaan add, dat julle kan sien dan nou na die tyd hoe sy lyk. Ja, ek gaan die stappe verduidelik, so maak notas as julle kan, maar julle hoef ook nie te worry nie, ek gaan julle e-posadres asseblief aanvra op die groepie. Ek wil nie julle met vir my skryf nie, want ek gaan miskien dalk 'n punt of 'n streepie of 'n ding mis, so eerder dan net vir my op 'n WhatsApp stuur, en dan gaan ek vir julle die video ook stuur, die video verduidelik vir jou stap vir stap presies hoe om dit te doen, en dan maar ook na die tyd, as jy voel jy wil 'n klas met my kom doen, ons kan 'n one-to-one doen, en dan gaan jy soos 'n pro lyk as jy jou make-up doen. Okay, so gaan ons begin. Okay, so die basiese ding om eers te begin is maar met jou primer. Ek sit gewoonlik altyd my primer op die oë eerste. Ek doen nie die hele gesig nie. Die rede hoekom ek nie die hele gesig prime nie is want ek gaan nou die oë doen en dan gaan ek so baie van my poeiers op die gesig mors en dan gaan ons in elk geval alles moet afvee. So ek doen net die oë eerste. So ons gaan nou begin om my oogies gou te prime.
Goed, so die heel eerste ding wat ons nou begin doen is om die wenkbrauwe te doen. Firstly, always the brows first because that is the frame of your eye. So the windows is the eye, so we're first going to start with the frames. Gewoonlik gebruik ek met 'n potloodjie. Ek teken die hele brauval mooi en dan vul ek dit dan net in met 'n eyeshadow. Jy hoef nie altyd jou potloodjie te gebruik nie. Jy kan net jou arched kwassie wat so skuins lyk, hom gebruik met jou oogskadu. Ek gaan nou vir julle wys hoe doen ek dit. Ek het hom gedoen. Yes. Werk dit? Ja. Ek moet vir julle sê, julle moenie asseblief nie ry nie. Mitsie gaan kom praat oor die ADHD, dis baie, baie belangrik. So, kyk gerus, as jy nie lekker kan sien nie, sorry. Ja, dan is wat jy na die tyd, maar asseblief, moenie ry nie, julle wil nie mis wat Mitsie vir julle gaan vertel nie, asseblief. Okay, so ons almal se wenkbrauwe verskil, so afhangende van hoe joune gevorm is, dit is maar die manier hoe jy hom dan nou teken, of hoe jy hom dan nou met die oogskadu dan nou invul. So ek het haar net op 'n baie natuurlike manier vir haar ingevul, soos wat hy loop, so van hier af gaan ons nou verder, dan gaan ek nou 'n bietjie onderlaag op haar oog sit, en dan hierdie brau gaan ek dan nou net vir haar enhance met die onderlaag wat ek om het sit. So dit noem ons net die kontour van die brau, en dan die oog wat ek gaan toemaak met onderlaag, en dan van daar af gaan ons dan nou oor na die eyeshadow wat ons almal oor worry en sukkel altyd mee.
Dan sê hy, okay, ons het nou die onderlaag dan op die oog gesit. Gewoonlik sê ek altyd vir my kliënte moet asseblief nie die spieël kyk nie want jy lyk nou soos 'n ninja turtle. So dis die regte tyd is nie nou nie. Okay, so van hier af die rede hoekom ek die onderlaag eers op die oog sit en dan poeier daaroor is want as jy 'n eyeshadow net op jou oog sit sonder 'n onderlaag op jou oog, dan gaan jou eyeshadow nie hou nie. Onthou, jou onderlaag is soos wat 'n huis se fondasie is. So alles wat jy dan nou bo op daai huis se fondasie sit, gaan dan hou. So jy moet seker maak dat jou onderlaag goed is en dan gaan die res van die goedjies hou. Okay. I'm going to switch over to English now. Okay, so the first thing always that we're wondering is how to start with your eyeshadow. So we are back to school now with the A's, the B's and the C's. So today we're going to go with the C's. So we're going to have to do 3 C's on the eyes today. We're going to start with a small, a large, and then a smaller, and then your smallest C. I'm going to show you how to start with it, and then you first start with your lightest color. So you can choose on your palette what color you want to start with. So we start with the light color, then a medium, and then your darkest color. So I'm going to show you how I'm going to do that now. It's very important to check your brushes, that you always got 2 brushes. You can actually have more also, but if you've got 2 brushes, that's fine. One is for your normal color and one is for blending. So make sure that you always use a brush for your color and one for your blending, and make sure that you clean in between your brushes, otherwise you're going to smudge your eyeshadows. Okay, so what I'm doing is I'm starting here up by the arch of the eyebrow. So that is where your C starts. So you're starting from there and you're making it round, going to this side, going in on the corner of the eye, and then you bring it in to the middle of the eye. So you're starting then in the middle. And don't take it up too close to the brow, because we still need that space open there for your highlighter that you're going to put in there. So you start with your C here, you bring it out to the outer corner, you make it go round, and you bring it down. So that is your perfect C on this side. If your color is too light, you can always just do tap, tap and pull motions with your brush. Then I'm going to go over to my other brush, that is my blending brush. And with my blending brush, I'm just blending on the sides. I don't want to blend the whole color out. I just want to blend on the sides just to make it blend evenly. Usually in class, my students ask me, they're not sure if they blended enough. And usually I tell them, if you think you didn't blend enough, you didn't blend enough. Blend is your friend. Okay, Vanessa is asking the question.
we starting with your light color, so it's your lightest color. So then we're going over to a medium color and then your darkest color for the smaller C. So okay, I'm quickly going to do the other side and then I'm going to tell you next step for the second color. Okay, remember I'm going over to my second color. Always remember to clean your brushes properly in between because there's a color now on this and we don't want that color to overlap with the other color. So I'm cleaning my brushes. I usually use just a cleaning spray that I've got for my brushes. I'll show you, but I'm just going to dab it now on the tissue for now. Okay, so we're going over to the second color now. I'm going to use a nice darker color. So it's the medium color I'm going to use after the first color. I see your eyes are stretching now. It's not really going to look as dark now, I promise you. It's going to actually enhance your eyes. Okay. Okay, so now where the first C start here by the arch of the eye, I'm not going to start again there because I want the colors to transition into each other. So the first color is starting here, and then your next color you start with your C over the over the first C you've made, but you just bring it a bit to this side so that you can first see that the first color is there, the second color is going to be there. Both are going to blend into each other. Okay, so now I'm going to do this color now. Ja. Jy kan gou. Terwyl sy inblend. Ek wil gou vir julle sê, julle mag nie loop nie, voor julle nie elkeen so pamflet gekry het, daar buite nie. Dit is Mannah Spa. 60 minute full body massage. Oeh, dis lekker. 20 minute foot soak. Exfoliation and massage. 15 minute facial. Package number 2. 60 minute full body massage. And the $6.99 for 2 people. En dan sal ook 'n group package. So girls, reël jou groep, julle kom. Dis heerlik om gemassage te word. Die GABA groei sommer so op jou lyf. Okay, so I've done the second color. So I've started just a little bit to the side so that you still can see your first color. The second color is now on, so now I'm just going to blend the second color. So I've used the light pink color, and I'm using a second color as a plum, and then I'm going for the darker color for the corners. I'm going for a nice dark deep brown. But I'm first going to blend the plum now. Okay, so we've got 2 colors now. So we've got the third color now is going to be the brown that is going to be in the outer corners. So I'm going to go with that now. That's just touching the side corners. I'm going to show you how I'm doing that. Remember, please, you're going to receive the video to see step by step how to do this.
Okay, so now the third color, the last color is on. It's not actually your last color, but the third color for the C's is on now. So I'm going to just blend that. So it was just the corners, and I was taking it down almost also to the middle of the eyes on the eyelid. I'm going to blend it now. Okay, so the third color is on. From here on, we're going to go with a very lighter color. That's a shimmer that makes the eye pop. So we're going to do the shimmer on the eyeball, and then we're going to do it on the top of the eye, just here by the eyebrow, just to enhance that eyelid area. I'm going to be using a very light pink. You just dab it on with your brush. I've been using just a bigger brush because your eyelid, the eyeball area is nice and bigger than the other area that I've done. So I'm just tapping it on, and then on the inner corner of the eye as well, just to enhance that area. And then just on the top eyelid here, between the brow and the eyeshadow I've just applied. Yeah. Just quickly going to do the other side. Okay, that is usually the last step for the eyeshadow application, but I'm just going to put a little bit of fairy dust on the eyes just to give it a nice oomph. I know it's quite difficult for some people to wear a liquid eyeliner or just a normal eyeliner. So usually what I also suggest is that you use an angled brush. And with an angled brush you can use a dark eyeshadow. And with a dark eyeshadow you can just apply it to closest to your lashes, just on the lash line to make your eyes pop and as it is to look like a lash eyeliner.
Okay, now that we've done the eyeshadow on top, we need to go down. So I'm just going to clean at the bottom, so long. You can open your eyes for me and just look a bit up. Okay, so at the bottom of the eyelid, I'm just cleaning a bit because I've messed a lot of eyeshadow. See, that is the reason why I don't put foundation on the skin, because it messes. Messes. Ja, die oogskade val op die gesig, ja, so dit maak nogal dat dit baie vuil is. Jy kan sien, ja. Okay. Ek gaan so 'n bietjie oorslaan in Afrikaans. Okay. So ek werk maar met my onderlaag op my hand. Dit is net vir my baie makliker. So ek sit net so 'n bietjie op my hand gewoonlik en dan werk ek met my kwassie. So dan sit ek nou net bietjie. Ek het 'n klein kwassietjie wat ek dan nou van die onderlaag opsit. Ek kan vir my oogies oop en opkyk. So ek sit nou net 'n bietjie onderlaag aan die onderlid, want ek gaan nou op die onderlid gaan ek vir eyeshadow weer sit. Ons het nie nodig om al hierdie baie oogbottelere, ons kan dit donkerder maak, maar dit gee jou 'n sagte look as jy eyeshadow onder die oog ook sit. So ek gaan nou vir haar 'n onderlaag onder die ooglid sit en dan gaan ek oorgaan na eyeshadow toe. Okay, so die onderlaag sit ek baie dun, net so dun lyntjie onder die oog, want ek wil nie te ver af nie. Ek gaan nou net daar waar ek die eyeshadow gaan aansit, op daai gedeelte gaan ek dit sit. Okay, onthou ek het op die ooglid, het ek die onderlaag aangesit en die poeier, en toe die oogskade. Hierdie keer gaan ek nie 'n poeier aansit nie. Ek wil hê dat die eyeshadow moet baie lekker stiek en dan met donkerder wees. So ek gaan dan nou 2 kleure onder die oog gebruik. So ek gaan vir die eerste kleur en dan wil ek 'n donkerder kleur vat. So ek gaan dan nou gaan vir die eerste pink kleur wat ek voorgegaan het. Dit gaan ek die hele oog doen van daai hoek na daai hoek en dan gaan ek met die bruin gaan wat ek net die kante doen. Okay, so ek het die eerste kleur aangesit. Ek het net basies hierdie kwassie gevat en dit aangedab. Ek het hom nie getrek nie, want die rede hoekom ek dit doen, maar dit hang nou af van jouself as jy jouself grimeer. Ek wil hom nie trek nie, want sodra jy begin trek, veral iemand wat sensitiewe oë het, daai stof skiet uit die kwas uit en hy gaan in jou oog in. So dit is hoekom ek basies net tap in die oogskade en dan dab ek hom so aan en dan vat ek net 'n skoon kwassie en dan blend ek net so bietjie in, laat hy nie so hard lyk nie. En dan gaan ek nou oor na my donker kleur toe vir die hoeke. Okay, so die eerste kleur het ek regdeurs gesit en dan die tweede kleur my bruin het ek gevat van die hoeke, laat dit met daai boonste oogskade se hoeke join en laat hy ingaan tot hier in die middel van haar oog. Ja. En dan vat ek dan nou weer my blending kwassie en ek blend net saggies
net om daai twee bymekaar te kry en net om hom sagter te laat lyk. Vir hierdie look kan jy dan nou, as jy nou wil, om meer accentuate, kan jy eyeliner bysit, jy kan, of jy kan 'n swart gebruik en hom nog dieper te laat lyk. Onthou net as ons donkerder klere aansit, donker gee diepte en dan die ligte klere kom uit. Okay, so nadat ek maar die oë nou gedoen het, maak ek maar altyd seker ek maak skoon, want sodra ek gaan nou eers gaan nog verder die oogies klaar maak, maar ek maak net so lank skoon, want ek weet van hier af, as ek my onderlaag aansit, wil ek seker maak dat die vel skoon is, want as jy onderlaag aansit nou, waar die vel nie skoon gemaak is nie, gaan dit lyk of sy diep swart kringe onder haar oë het. En dit wil ons nie hê nie. Mamma, sy mag jou gesig was nie, maar vir die volgende week, glad nie. Okay, volgende wat ek doen is, sit ek my al mascara aan. Ek gaan dit nou net vandag aansit, en dan gaan ek vir julle verder nou verduidelik wat ek van hier af gaan doen. Ek hoef my oogies toe maak. Okay, gewoonlik is die vraag altyd as jy jou mascara aansit, dan smudge dit ergens. Ek weet nie of van julle al ooit daai probleem gehad het nie, en dan begin jy te vryf, of jy vat 'n earbad en jy dink jy maak skoon, en dan is dit net meer gemors aan die einde van die dag. So vir daai is my wenk aan jou, los dit. Los dit net daar totdat jy jou hele gesig gedoen het, totdat dit kurkdroog is, en dan vat jy 'n earbad en dan begin jy dit af te vee. Glo vir my, jou mascara krummel af. Hy gaan nie 'n smudge wys nie, so dit lyk verskriklik, maar los dit net daar, dit werk soos 'n bom. Okay, jy kan oogies vir my oopmaak. Jou mascara, as jou mascara, ons het baie keer 'n probleem, soos sê nou maar, ek het haar mascara gedoen en sy maak nou haar oë oop, en jou lashes is nou lank, dan gaan sit dit nie bo. Of jy het nou per ongeluk gesmudge in die onderkant, en ek het nou nie vir haar onderlaag nou aangesit nie, maar so sê nou maar, jy het nou onderlaag aan en jy voel, genade, nou het ek nou boeboe gemaak, ja. Los jou mascara. Leave your mascara on your face, because just leave it there until it's completely dry, and then you just use an earbud, and then you remove it. Ja, jou mascara gaan heeltemal droog wees, en hy krummel af. Ja, so hy word kurkdroog, jy sal sien, hy maak nie 'n merk nie. Ja. Okay, ek het nou met haar mascara wat ek aangesit het ek nou net gehou haar lashes net aan die onderkant weer mooi reggekam, maar wat ek ook vir 'n wenk vir julle kan gee is, as jy jou mascara aansit en jou mascara is bietjie kloggy, hou altyd vir jou so klein mascara wand by, wat jy kan altyd was en skoonmaak na die tyd. Ek gebruik hom veral aan die onderkant, as jy mos nou 'n krummeltjie vir ding het, dan brush jy hom net uit. Hy kom baie mooi, dan is alles mooi reguit, en dan is al die klonte weg.
kan jy kan jou oogies nou, kan jy maar relax en toemaak as jy wil terwyl ek nou besig is, as jy nou voel jy wil hulle eers ontspan, okay. Jy moet instant doen. Ja. Okay, baie belangrik wat ons met ons gesigte moet doen is jy moet vooronderlaag moet jy genoeg vogroom op jou gesig sit. Ons almal is, baie van ons is olierig, baie van ons het 'n droë gesig, droë vel, maar dit is in elk geval altyd baie belangrik om jou gesig baie te bevochtig, veral as jy nie weet wat se onderlaag jy gekoop het van die rakke af nie, bevochtig jou vel, want as jy 'n mat onderlaag, want ek glo stryd net in 'n mat onderlaag, want dit hou die hele dag. So as jy 'n mat onderlaag gebruik veral, moet jy jou gesig baie bevochtig. Ek gebruik altyd 'n goeie moisturizer en dan daarna sit ek bietjie van 'n olie aan. Op my bruide gewoonlik ook sal ek dan nou 'n primer aansit. Die primer hou jou onderlaag op. Die rede hoekom ek nou net nie 'n primer vandag aangesit nie, maar in my video wat ek vir julle gaan stuur, sal julle sien ek het gepraat van die primer. Ek gaan nou net nie vir haar primer aansit nie. Ek gaan haar gesig net vir haar moisturize en 'n bietjie olie aansit en dan gaan ek begin met haar onderlaag. Die onderlaag, daar's niks regtig, nothing to it. Dit is straightforward net om jou onderlaag aan te sit. Ons elkeen het ons eie manier hoe jy jou onderlaag aansit. Is met 'n kwas, met jou hande, afhangende van hoe jy dit wil doen, of met 'n sponsie. Ek is net nie seker of enige van julle dalk weet hoe die sponsie werk nie, maar as jy sponsie gebruik, druk jou sponsie onder jou kraanwater, druk hom die hele tyd so totdat daai spons vol van die water is en dan begin jy hom uit te druk. En dan maak jy hom kurkdroog en dan sê jy sien daai spons gaan so groot swel. En dit is dan vir daai rede gaan jou sponsie nie al jou onderlaag opsuig nie. So maak jou sponsie nat as jy gewoond is aan 'n sponsie, maar okay, omdat ek dit nou professioneel doen, sit ek dit net aan met 'n kwassie, hier en daar gebruik ek my sponsie, maar ek self gebruik my hande. Okay, so ek gebruik nou net 'n moisturizer, want ek wil hê jou gesiggie moet dan nou mooi gevoed wees, dat sy nie 'n droë velletjie het nie. En dit help ook dan om jou onderlaag daai glow te gee. Want ons wil hê dat ons vel moet nie so kurkdroog lyk nie, hy moet baie mooi vogtig lyk wanneer jy onderlaag aan het. So ek is nou net besig om vir oral dan nou net 'n moisturizer aan te sit en dan gaan ek my favorite jojoba olie aansit. En dan nou net vir nou, gaan ek nou net haar gesiggie dan nou met moisturizer aansit, maar ek weet nie, al die dames weet nie, jou gesig begin hier, en hy eindig eintlik net hier. So dit is tot waar jy actually jou moisturizer moet aansit, want ons kry tot plooie hierso, en op jou hande. Kan ek gou gevra het, Mitsie, gaan my vorentoe kom asseblief? Want sy so lank het vir my vorentoe kom. Mitsie. Okay. Dat die mense net weet wat terwyl sy aangaan. Ek wil net vinnig, terwyl sy nou daar besig is, net om vir julle 'n bietjie weer wakker te kry. Waaroor gaan jy met vir ons praat? Net kortliks vinnig terwyl sy gou klaar maak. Net ek het met iemand gepraat en toe sê sy ek het 30 sekondes. Dit is impossible. So, ek gaan bietjie praat oor ADD, ADHD. Kan julle my nou hoor? Ja, okay, bietjie praat oor ADD, ADHD. Die belangrike ding is dat ek dink ek het myself by die regte ander mense hier vandag, is dat ek nie kyk na die gewone mediese
diagnose waar jy 5 simptome kry en dan sit jy 'n tag om 'n kind se nek nie. So ons kyk 'n bietjie meer. Ek doen iets wat ons noem 'n funksionele EEG, 'n functional brain assessment, waar ons dan bietjie kyk na die brein en dan kyk ons in watter areas van frekwensies is daar 'n probleem en dan spreek ons daai areas dan spesifiek aan. En in die veld waarin ek werk ons met fenotipes. Moet ek aanhou praat? Het ek nog 'n sekond? Okay, bye. Okay. So, ja, ek werk met van ons begin toets van so 5 jaar af, so as hulle kan stil sit, dan toets ons hulle. En dan was my oudste kliënt al 94 gewees. En ek het met my eie ma gewerk ook, so so dit is basies die hele spektrum waarmee ons werk. Goed, ek dink julle, ek is nogal opgewonde oor wat sy gaan doen, so moenie weggaan nie. Bly net daar. Mag eens gewoon. Ek sal nou ja. Ek was fyn. Gaan jy dan net sit? Sê vir hulle, dan my gaan nie. Ons 3 pryse onder stoele en hoe ewer so stoele is dit. Ja. O ja. Okay, onthou nou, as jy nou so besluit, ek gaan nou ry, onder iemand se stoel is daar 'n prys. So, jy mag nie kykie. So jy kan dalk 'n prys, daar's 3 pryse, nee, ek sien vir jou daar, dame. Ek het 4 oë, ek kyk raak. So asseblief, moenie gaan jy, daar's pryse onder julle sitplekke, en dan net na hierdie. Okay, so baie belangrik wanneer jy onderlaag aansit, afhangende van hoeveel vlakkies jy het, jy kan dit toemaak of jy wil 'n hoër coverage hê, kan jy genoeg aansit en as jy baie minder wil cover, dan sit jy aan hoeveel dit vir jou genoeg is en dan net onthou, ons het nie 'n mombakkie nie, ons sit nie ons onderlaag aan net tot hier nie, ons blend hom in tot in die nek. Ek wil net gou vir julle 'n baie belangrike ding vertel hoe jy jou onderlaag kleur kies. Dis iets wat ons almal altyd mee sukkel. Want die ding is, nou gaan jy in 'n winkel in en dan weet jy nie hoe kies jy jou onderlaag nie en dan sit hulle dit of hier en jou ouma wat dit vir jou vertel het geleg. Dis nie die waarheid nie. Dis 'n ou vrou storie daai. Ja, ek het julle al gesien op troues, as jy staan nou op 'n foto en dan jy kyk die foto's wat geneem is, dan sien jy jou gesig is so spierwit en die pietie langs jou is brein van bo tot onder en jy daai wit gesig. Dis hoekom. So jy met jou onderlaag kleur kies, jy kyk na jou liggaam se kleur hier op jou bors en jy kyk na jou armkleur. Hierdie is die gedeeltes wat altyd son kry en hierso. So jy kan hom daar toets, maar jy moet kyk dat jou onderlaag van hier af dan inblend reg deur. So as jy 'n kol onderlaag dan nou daar gaan sit, gaan dit miskien lyk, joh, dit lyk nou te bruin vir my gesig, maar blend hom in, dan gaan jy sien eintlik dit lyk eintlik mooi. Hy moet blend reg deur van bo tot onder. So dis hier dit doen. Okay, ons dametjie hier, met 'n baie jonge vel, so vir die jonger meisies is dit maklik om poeier aan te sit. Daar is altyd 'n vraag mense wat ons ouer velle wat nou begin plooie kry, sê altyd, "Jesus, maar ek wil nie poeier dra nie, want dit laat my vel ouer lyk en die krake kom alles uit." So moet dan nie oral op jou vel poeier sit nie, maar sit dit dan nou net op die dele waar jy veral soos waar jy dan nou jou kantoor gaan doen
en dan jou wangetjies gaan doen, sit dit daar, want as jy, sê nou maar, jou contour op jou wange doen waar aan die poeier is nie, gaan jy donker en ligte patches kry. So dit is die rede hoekom jy dan nou poeier moet aansit, maar vir haar wat dan nou jong velletjies kan ek die hele gesig reg deur dan nou poeier, maar ek gaan nou vir julle verduidelik presies waar ons dan nou, want ek gebruik nie 'n poeier onder my oë nie, want dit bring dit dan nou ekstra uit, al die plooitjies, so ek gaan nou vir haar dit aansit, maar ek sal vir as daar enige vragies is jy welkom om te vra. Jy kan presies dieselfde doen, ja. Glad nie. Daar is 'n manier hoe jy dan nou, as jy dan nou self jou grimering doen, presies dieselfde manier hoe ek julle nou gewys het met die C's. As jy in die spieël kyk en jou C is te laag, maak jou oë oop, dan begin jy jou C net hoor. Dan lig jy jou C. Ja. So dit is die manier, want veral met ons hooded eyes het, dan sien jy dit nie. So maak jou oë oop wanneer jy voor die spieël staan en dan bring jy jou C net hoor, maar onthou net nie te hoog nie, nie te naby aan die brou nie. Weet al, is daar net 'n klein deeltjie, ja. Goeie vraag. Nee, sy is bloedjong, so sy kan gaan met 'n poeiertjie. Okay, hierdie, die oogskadu wat ek vir haar aangesit het, is op almal, kan op almal gedoen word, van oud tot jonk. Hierdie is basies wat ons make-up artists leer, dit is jou basic. En dan, van ons begin met basics, en dan is daar nou die cut crease, wat nou 'n baie gespesialiseerde oog is. So ons begin met die basics, altyd in elk geval met daai tipe oë. So dit is die eerste ding waarmee ons begin, in elk geval met enige oog. So, maar hierdie noem ons in make-up taal die money maker look. Dit bring die geld in. Okay, so, ons doen baie keer 'n wet contour ook. Dit is verskriklike lang proses om dit te doen, maar ek gaan vir julle die vinniger tegniek leer vir dry contouring. As julle belangstel in contouring, is julle welkom om my te kontak en kan ek vir jou al daai goedjies leer. Ek self doen dit nie, want ons het nie daai tyd om te grimeer vandag om so lank voor 'n spieël te sit nie. So, ek het nou haar hele gesig gepoeier en nou gaan ek dry contour doen. Ek gebruik Toe maar. Okay, so ek gebruik 'n deep rosy skin finish en hy's 'n matte. Dis 'n bruin kleur. Ek gaan kyk maar altyd, ek het maar 'n min of meer 'n kleur wat ek altyd gebruik vir die ligte velle en dan vir die stand looks. So hierdie is maar wat ek gewoonlik gebruik. So jy kan gaan kyk vir ietsiekie wat min of meer in hierdie is, maar julle kan my enige tyd kontak, ek sal vir julle presies sê wat se kleur om te gebruik. So hierdie is net om jou wangbene uit te bring. So ons almal wil 'n bietjie skade hê. So as jy jou wange draai, dan wil jy 'n bietjie wangbene wys en jy wil bietjie maarder lyk. So daar is 'n tegniek om dit te doen. Daar's verskillende maniere as jy 'n lang gesig het of jy 'n heart shaped of 'n square face, is daar verskillende maniere, maar ek gaan vir julle nou wys net die gewone tegniek wat op almal apply. So dit is een wat almal kan doen. So ek gaan nou vir julle wys, ek gaan die wange doen. So hierdie gedeelte gaan ek doen en dan gaan ek hom reg rondom vat so. Net vir nou gehou. Okay, so met hierdie gedeelte doen ek dan nou
om van hierdie oorgedeelte af. Ek wil net gou dun kwassie kry, dan kan ek net gou vir julle vinnig ook verduidelik. As jy nou nie presies weet waar om hierdie te doen nie, dan vat jy dan nou 'n kwassie, klein soos hierdie, dan merk jy hom van die oor af en jy vat hom tot daar by die lip. Daar is omtrent die gedeelte, dan weet jy, as jy nou sukkel, net so maak, vat jy 'n kwas so, maar jy sal in die hang of dit kry later. Vat jy hom so, dan weet jy daai is die gedeelte wat jy moet doen. Want dan moet 'n gedeelte hier oop wees, omtrent hierdie kwas gedeelte, want dit is waar ons highlighter wil sit, dat ons lyk soos showstoppers. Okay, hierdie gedeelte wat ek doen is basies my kwas het so punt. So ek wil nie hierdie brein so diep insit soos wat ek hier gemaak het nie. Dit moet basies net in die haarlyn val. So veral hierdie blond wat hier staan, moet oppas dat hy te diep in die haarlyn gaan, anders lyk my roots brein. So baie versigtig weer die tap en poel, so jy werk hom net so agtertoe. Hy moet net blend. Nou vir mense met 'n baie langer voorkop kan hom bietjie dieper invat om jou voorkop dan nou kleiner te laat lyk, maar soos ek sê, hierdie is die algemene look, so ons doen hom net so half in die face frame, net om vir haar raam te gee. Okay, net soos ons met die eyeshadow gemaak het, blend ons daai in, want ons wil nou nie hê dit moet nou snaaks lyk nie. Alles is maar blending. Selfde met hierdie. Kyk vir my na haar toe. As jy nou bang is om hierdie te doen, dan kan jy hom baie ligter doen, maar ons wat nou in die professionele wêreld is, hou daarvan om hom te gooi. Ons is nie bang nie. Of bygelowig nie. Alright, so, nou het ons al kantoor gedoen, en soos ek sê, ons blend hom net so bietjie in, laat sy nou net nie laat hy nou so hard lyk op haar gesig nie, daai gedeeltes is alles geblend, so daai is jou draai kantoor wat ek gedoen het. So ons het nou basies vir haar net 'n bietjie diepte gebring in haar gesig. As 'n mens dan nou byvoorbeeld dan nou 'n kalkoennekkie het, dan sit jy 'n bietjie brein nie, ja, dan sit jy hom hier onder. Okay, net gaan nader. Okay, onthou nou net, ons gaan nie hom hier sit waar jy hom kan sien nie. Hy moet hier onder wees, want ons wil dit wegsteek. Maar onthou net, wanneer jy hom aansit, moet dit ook nou nie lyk soos kolle of jy groot sproete het nie, met hom blend. Onthou, blend is jou vriend. Sakke in, sister. Ek is dik en delicious. Wat moet jy sê? En die langs my is my gitaarsnaar. Okay, daar is verskillende tegnieke om jou blush aan te sit. Dit begin nou maar in die mode, en partykeer wil hulle hê dat ons dit moet regdeur sit, dit afhangende van wat jy doen. As ek gewoonlik vir mense angel face make-up doen, dan sit ek my blush deur. Maar vir hierdie contour look, het ons nou klaar die wange ge-enhance. So al wat ons doen is, op daai wanggedeelte, as jy nou van smile, dit is waar jy kan hom so hou, jou blush gedeelte sit. En dan net soos wat jy met jou eyeshadow die een kleur en die ander een geblend het, doen jy dieselfde hier. Draai jou gesiggie net so 'n bietjie vir my. So nou, nee, is fyn. So nou blend hy in by daai enetjie. Gaan jy daai kant toe? Sien as jy kyk daai kant, dit is nou niks nie. Kyk daar. So die een kleur blend in die ander ene in. So ons hoef nie
Wel, ek is nou pink gewang vandag, maar julle almal weet, ek hoef dit nie weg te steek, ek like pink nie, né? Ja. Smaal net weer vir my bietjie. Ek gitaarsnaar vrou, kies jy jou blusher. Dit maak nie eintlik saak nie. Jy kan enige blush kleur kies as wat ook al in jou tasie lê. Dit gaan oor hoe hard jy hom aansit. So ek het vir haar eintlik die sagte blush aan. Kyk hoe lig is hy. Ek kan vir haar donker blush aansit, maar ek kan hom net saggies blend. Dan word hy in elk geval donkerder en ek kan hom nog donkerder maak. En as ek 'n donker blush gebruik, kan ek hom net ligter aansit en hom meer blend. So dit maak nie regtig saak wat se kleur jy gebruik nie. En ek het op haar plum op haar oog gebruik en haar blush is peach. En kyk hoe mooi lyk die twee bymekaar in. Jy lyk beautiful. Okay, so, ek gaan nou nie heeltemal te veel in diepte gaan nie, maar om 'n neus mos nou 'n bietjie maarder te laat lyk, dan kan 'n mens dan nou jou neus dan nou 'n ligter onderlaag aangesit het en bietjie geblend het en dan jou donkerder kontour hier gedoen het, maar ek gaan nou nie te veel in diepte ingaan nie. Ek gaan nou net vir haar highlighter aansit en die highlighter gaan ek dan nou net so oor haar neus trek, baie liggies. Net so 'n bietjie by die voorkop, net so 'n bietjie van 'n reënboogietjie op haar voorkop, op die neus. Nee. As jy nou te veel aansit, dan kan jy hom net so 'n bietjie blend. En dan nou op die lipgedeelte gewoonlik sit ek bietjie en dan op die ken. En dan, 'n belangrike gedeelte is daai gedeelte waar jy jou kontour gedoen het tussen die oog en die blush en die kontour, dit is waar jy daai sit. Dis nou die red carpet look. Draai jou gesiggie so. Daar. En daai kant toe. Julle kan sien, soos wat sy nou draai, kan jy al daai highlighting sien. Dis mooi, né? Jy kan 'n lip liner kies wat by jou lipstick pas. As jy 'n ligte lippe dra, kies vir jou ligte lip liner. As jy donker dra, kies vir jou donker. As jy geen lip liner het nie, kan jy altyd 'n dun kwassie vat om in jou lipstick indip en dan sit jy met daai lipstick vir jou lip liner aan en dan sit jy jou lipstick aan dan jy jou eie lip liner gecreate. Goed, so daar's nie regtig ook enige iets wat ek nou kan verduidelik hier nie. Ek begin gewoonlik maar net hierso by hierdie, hulle noem dit maar die Cupid's bow gedeelte om die lip liner dan net so in te sit en dan vat jy hom tot in die hoekies. Af tot daai kant. Ek gaan dan onder en dan werk ek hom in tot in die kante en dan baie belangrik wat jy nou nie van gaan nou nie sussie, is ietsiekie wat kyk sy vir my shame. Is het jy al gesien as jy by 'n diner sit en almal lag en hulle sit nie hulle lipstick reg en dit lyk soos 'n halwe lemoen wat gesny is en dit lag en daar's nie lipstick of lip liner nie. So jou lippe loop reg deur. Sit jou lip liner daar in die hoeke en jou lipstick. Anders gaan dit lyk soos 'n lemoen wat gesny is. So jy maak jou mondjie net vir my oop. Ek weet dit voel nogal 'n bietjie awkward. So man sit dit in daai hoekies net gou weer.
Die rede hoekom ek 'n lip liner aansit, dit is maar net 'n guideline om my lipstick dan nou mooi dan nou net aan te sit. Dan gaan jy nie oor die lyne nie. So dit is maar gewoonlik maar hoekom ons dit doen. Met my ook gewoonlik met my lipstick is dit vir my makliker. Ek doen net met my lipstick met die Quasi 'n lip liner. Ag, ek sit hom maar net vir haar so aan omdat ek nou vir julle demo doen. Maar omdat my lipstick mos die hele tyd hou, sit ek eerder vir my lip liner aan met dieselfde kleur. Kort lipstick in die hoeke. Sy het haar lipstick aan, dit is die hele complete look, en om dit dan nou net te complete, moet ons dan net altyd 'n Fix That make-up aansit, of 'n fixeerspray, of rooswater, want hy het 'n glyserien in, en dit set jou make-up ongelooflik. Okay, so maak my oogies toe. Okay, en daar het ons haar complete Adelby moneymaker look. You look amazing. Okay, nou kan jy vir ons so draai gaan loop tussen almal deur. Dat almal kan sien hoe lyk jy. Ja. Kom staan net gou van hierso in die lig en in daai lig voor haar. En dan maak jy jou oë toe en dan maak jy jou oë oop. Kan jy sien hoe donkerder jy hier grimeer? Hoe meer staan jou oë uit. Maak toe jou oë. Kyk in die lig in, eintlik soontoe. Maak oop jou oë. Kyk hoe staan haar oë uit. Maak toe jou oë. Maak oop jou oë. Onthou altyd, al maak jy dit, soos Adel sê, daai seetjie, daai donker streepie. Jou oog staan onmiddellik uit. Adel, ek boek my sessie by jou, hoor? Sister, maar jy's oulik. Kom ons gee haar 'n lekker hande klap. En jy lyk beautiful, hoor? Great.
Baie dankie, dit is beautiful. Adele B doen ook grimeersessies. Sy leer mense hoe om te grimeer. Jy kan by haar gerus boek. Jy het op die tafel ook, daar's kaartjies en goed op die tafel, maar jy is baie welkom om haar storm te loop na die tyd. En vir haar te sê, ek boek my sessie. Ek moet asseblief vinnig van die rose water kry, ek gaan dit maak nie. My menopause soek nou daai goed. Ek gaan hom smaak koop. Julle, ek weet nie of julle dit ook kry nie, beteken sê, ek moet nou 'n swembad kry of iets. Ek het altyd so lappie om my, wat ek dra. Daai lappie red my lewe, hoor. Wie sou op die lappie ding? Daai natlap en dan kom so hier by die venster uit, dan waai ek kom en dan dink die mense ek waai vir hulle. Sit ek net weer my lappie om. Dis heerlik. Dis heerlik. Julle kan myne kom toets as julle wil, hoor. Dis heerlik. You feel fresh. Mitsie Hollander. Sy is ben graad in Hollands. Zij praten zeker lekker Afrikaans, maar zij is een geweldige, grote dokter. Wat is fout met de kinders en wat is fout met de mama's? Zo, als de mama niet recht is, is de kind niet recht. Als de kind niet recht is die huis niet recht. Dit is chaos. In mama schreeuwen en die kind schreeuwen. Die een schreeuwt harder dan die ander in. Zo, Mitsie Hollander. Kom beneden mij nou gauw. Hij is langs mij, nee. Kom bij meidje. Kom staan in... Nee, kom staan in nevens mij. So, en Tannie, ek kan nie Hollands praat, ek praat keer langs Tannie. Mitsie, ek wou jou al lang al ontmoet het, maar ek het jou nooit geken nie. En nou is my kind 16, maar ek gaan nog steeds na jou toe kom. En ek dink, hier is mense wat hier sit en sê, ag maar my kind het nou nie ADHD. Jy ken iemand wat dalk 'n kind het wat ADHD, wat 'n mamma depressed raak. Mamas wil die mure uitklim, want hulle weet nie wat ek kan doen nie. Hulle doktersrekening is sky high. Hulle is depro, hulle het naar selfpille nodig. Wat kos daai pille? Dan moet hulle na Vanessa toe gaan om gescan te word, om weer geneutraliseer te raak. Maar ek wens regtig ek het jou 'n paar jaar terug ontmoet. Jy's amazing, jy het geweldige kennis en die metode waarmee jy werk is awesome. So, oor na jou, ek wil net hierdie nader trek sodat jy hier kan staan. En ek wil vir jou hierdie gee namens Linda hulle, net om te sê baie dankie dat jy vandag met ons gaan kom deel. Girls, julle moet stay put. Hier is 'n R1000 prys wat ons nog gaan weggee. Hier is wag net so bietjie. 60-minute full body massage, 20-minute foot soak, exfoliation massage, 50-minute facial, ter waarde van R500. Een of ander girl gaan 'n lucky draw hê, net nou hierna. Okay, so. Dan, ons gaan nou 'n geskenk weggee van JJ hulle. As jy JJ wil gaan sien, gaan gryp nou sy kaartjie, want ek weet na die tyd, hoor jy, daai ou, wat sy nommer nou, dan weet niemand niks nie. So, gaan gryp sy kaartjie en, ek wil gou vir julle net sê, Miets, wil jy nie vir my net hier vashou nie? Daar agter is beautiful borde, snyborde, broodborde, gaan kyk gerus, is 'n girl wat ook haar eie ding moet doen in die lewe. En hier is beautiful, daar waai die geld, hulle kom met die geld by, hoor. Beautiful leer handsakke, en hulle gaan vanaf R350, R400, maar as julle wil hê, sal ons vir julle die WhatsApp stuur met die foto's. Hierdie goed gaan slegs vir R250. Is egte leer, hierdie tipe handsakke, R400, jy gaan dit nergens anders kry nie, dis genuine leather. Ladies like this, ladies like specials, hier's rugsakke, R500, buffelleer. It's amazing. So, ons gaan nou daaroor gesels, as julle daarvan hê, ek gaan nou agter by die tafel sit, oor na jou. Baie dankie, en ons, jy moet 'n kort jou nommer vir ons gee, want ek dink almal gaan jou nommer nodig hê. Dis reg, sê net vir ons jou naam van jou praktyk, goed, hoor. The AD Lab, the ADD Lab. Add on to mommy. Dankie julle. Eers net, ja, baie dankie dat ek hier kan wees. Iemand het nou met die woord van dankie begin. Ek het groot dankbaarheid dat ek hier kan wees. Linda het my soort van op die laaste minuut genooi en eers het ek gedink,
ek wil dit nie doen nie, want ek is half in semi-aftrede en toe dog ek, nee, wat, laat ek my vriendin uithelp hierso. So, dankie Linda, ek is nou hierso. En daar was ook 'n request dat ek dalk dit in Engels moet doen, want dit word blijkbaar ook op 'n stadium gestream en daar's baie Engelse mense ook. Ja, hoeveel Engelse mense is hierso? And democracy. and in case you've forgotten about democracy, ek gaan beslis oorskakel na Engels, so my vaktaal is in Engels. So dit is beslis vir my makliker in Engels. En ek het 'n droë mond, so ek gaan elke nou en dan met water drink. So baie dankie, so groot dankbaarheid om hierso te wees. En mens word baie keer in goed ingegooi wat jy, het nou gesê, Vanessa, gesê wat jy dink, nie nou nie, ek wil dit nie nou doen nie, en dan kom jy hiernatoe en dan word jy op baie ander maniere gebless. En ek sê, ja, baie dankie vir julle, dat my siel 'n bietjie gevoed is vanoggend. So, just a quick story in terms of where I come from. I did a educational psychology honors degree in those days it was Rao, and these days it's UJ, and eventually registered as a psychometrist, meaning that I could assess kids for all sorts of different school-related learning problems and so on. So I've got that full qualification. I'm still registered with the Health Professions Council. And landed up at Forest Town School for Cerebral Palsy Kids, where I didn't know that was really preparing me for later on, where we worked with brain damaged children who had strokes in utero, dyslexic kids, and worked with an amazing team. So there I learned to work with pediatricians and neurologists and OTs and speech therapists and so on, and with high regard for these people. And really was thrown right into the field of the brain on the first day of a case conference where we needed to assess a child. And we had a wonderful neurologist, and I don't know if he's still alive, but I know at some stage he was the head of Baragwana's neurology department. And I very bravely and full of overconfidence, you come out of varsity and you think, wow, I'm here, who needs my services? And I walked into a case conference, and you have to give a breakdown of the intellectual assessment because the subtests all mean something. And this specific child had a very low score on the block design subtest, and he said to me, and he stuttered, so you could hardly hear what he was saying, and I'm nervous, and he just asked me a question and said, so if this is low, if the score is low, how does it implicate his brain? What does it mean in terms of the child's brain? And coming from the field of psychology, my mouth just dropped open. I'm like, what are you asking me? And he just slapped me right into my place. I had to eat humble pie after that. And he just looked at me and says, well, the next time you come into a case conference, make sure you know about the brain, because this is what we're working with here. And that was the big, shall I say, deficit, and even today when we do training, that people don't learn about the brain. Your brain basically is where everything starts. So it was a fantastic learning school. It was a horrible experience, but it really helped me a lot in terms of how I needed to approach my career. So many years later, in 1995, somebody very close to us in our family had a major car accident, and this person basically died twice, was in ICU for 7 weeks in a total coma. And in the end, when we took him home, he didn't know our names. He was in a wheelchair, he was wearing nappies. He lost all his speech because he had a stroke. He was trapped in the car for about 2.5 hours. And that was the person they sent me home with. And I'm like, I don't know what I'm going to do. And the doctors just said, look, it's severe brain damage. Most probably, maybe you have to put him in a place that he can eventually, that somebody can take care of him. And Linda, my friend, will know that if you give me a challenge and you say to me, I can't do it, I really question authority very quickly. I'm curious by nature. I just decided that this can't be it.
there's somebody bigger than us that decide what's going to happen, and I'm going to put my faith in that person, in God, so that I will be led. At that point, I also need to tell you that I was very angry with God, because I had 2 little girls at home. It was over a December holiday, and I was sitting in ICU with people dying around me. It was not a very good experience. Anyway, eventually took him home, and had to start a whole process of rehab. I had a wonderful neighbor across the road, and she was a physio. His lungs were pierced multiple times by broken ribs and things like that, so you can just imagine that he couldn't breathe properly. So there were wonderful people on my way that assisted me. Long story short is that one evening I was going through the Star newspaper, and there was one pager on a therapy called neurobiofeedback therapy. I read about it, and you know when you get that bolt reaction like, my word, what is this? Maybe we can use this. And doors opened for me, and I eventually went to America and got my training in neurofeedback therapy. And I started neurofeedback therapy in South Africa for the mere purpose to help him with his rehab. What we know about the brain, and we've known that for a long time, is that the brain has got neuroplasticity. So if we create the right environment for the brain, we can lay down new pathways. We can't always recover, although the research is coming out now that we can recover some of that old damage. But basically, yes, I relied on my faith, and I relied on neuroplasticity, and we started this process. One big thing that I did in the process that I still am a big believer in is there was one hyperbaric oxygen tank at Loftus Versfeld where they treated the rugby players coming off the rugby field. And there was a Dr. Swook there who treated the brain damaged babies. And my brother-in-law was wealthy, and he would send a chauffeur and take this person off to Loftus to do hyperbaric oxygen treatment. At that point, the doctors were just like rolling their eyes. So, and when you do that, I'm like, nope, I'm doing this. So you can see that I must have given my mom a lot of hard. Linda says I gave the teachers a hard time in class because I was always asking the uncomfortable questions. So I tend to do that kind of a thing. So the end of that story was that after a very long rehab session of about 7 to 8 years, we had a totally independent, functional, professional person who could go back into private practice. Now, how fantastic is that? How the amount of grace and blessings was amazing. Suffered a lot of trauma, emotional trauma. My little girl suffered a lot of emotional trauma through the process, and I think even today we're still working with that trauma, because it was just, if you have no money and you have this person to rehab, it is really terrible. Anyway, so that was why I had to be at Forest Town with brain damaged people, because I had to go through a whole rebirthing of a person and work with his brain. And what I learned through that process was that if you're dealing with a client, you have to look at the normal neurodevelopment of that baby in utero and once that baby is born. If I'm dealing with the brain, I have to work with the bottom up. So my theoretical framework, my husband now challenged me, and he said, what's your theoretical framework of your practice? And I'm like, I don't want to do a PhD on this, I just want to see my clients. And the theoretical framework basically got down to the fact that you needed to work bottom up. So if you have a problem in terms of frontal cortex where we execute and where a lot of the concentration is it truly a frontal cortex problem, because that's quite higher functions, or do we need to step back to lower systems, the systems that we work with here, to go and see what's happening in the systems? And that forced me away from a DSM-5 protocol where you look at a few symptoms and then you make a diagnosis. So people don't come to me to get a diagnosis. I'm not allowed to diagnose. I've got I'm also an EEG technician, so when I had to go into the field of neurofeedback, or when I did go into the field of neurofeedback, to get it recognized in South Africa, I needed to do a EEG technician course, which I'm very grateful for now. So what I do these days is I look at the brain in a functional way. So we don't look at the brain. So if you've got epilepsy, you go to the neurologist and they find it on your EEG and you treat it for that. So, and
by the way, nothing that I say today you need to take as medical advice. So don't say Mitzi said I must do this. I can get into trouble with the Health Professions Council, so please don't do that. You can listen to my opinion, and my opinion is very rooted in science. So I'm not going to give you all the research articles all the time. So, and the children that got to the practice and the children that we assessed in the assessments were kids that were landing up with many years of therapy. And then if you reassess, you see changes, but it's not like, wow, it's not like, but what's happening here? And that forced me to look at the brain. And I often make the analogy with the parents and say to them, it's like checking the pH balance of the pool. You need to go and make sure that the neurotransmitters of the brain are balanced. Don't go and throw a fancy blue tablet in and think that that's going to last. It's going to last for a few weeks or a few months, and then you're going to sit with the same problem again. So you really need to look at the whole system. So when we look at the whole system, we actually start off with the gut and work our way up. So a lot of the neurotransmitters are made in the gut. A lot of them are made in the brain. And if we see a hiccup in a child in terms of what we normally see on an EEG, very often if we ask the question, the mother will say, yeah, we went to the farm and we had bad water and we all had diarrhea, and suddenly the whole gut is thrown out for this child or this adult. So very often, if you don't look at the gut and you don't heal the gut, no matter what you're putting into your mouth here is not going to be absorbed properly. So what I've done over the years, if I've got a group of functional medical doctors, they are all GPs, but functional, so they look at the clients in the same way that I do, in an integrative approach. I have a few nutritionists and dietitians on board as well that understand my language. And if we get stuck with kids, then we know we need to go further and do genetic testing to look at possible gene mutations and so on. So it's quite an intense process, but normally just a straightforward assessment that we do and a few check-in sessions with us can really start balancing things out. I was lucky that one mom that's been to my practice is here today, but because of client confidentiality, I'm not allowed to reveal who it is. She's really welcome to reveal herself if she wanted to do that, but I'm not allowed to do that. So basically what we do is we look at the brain. If I pick up that there is an abnormality that would need a referral to a neurologist or so, then we will refer to a neurologist. But the majority, I would say, that land up at the practice is where we deal with the gray areas, which I then call the functional areas that we need to look at. So we look at the brain specifically, and in the brain we measure frequencies, and that refers to the energy of the brain. And we have different frequencies that put your brain in a very low state to a very high beta state. I normally talk with a PowerPoint, but today it isn't there, so you're going to have to use your imagination here today. And then what we also do is we look at heart rate variability, and heart rate coherence. And there we measure the body's ability to move from a fight and flight to a rest and digest state. And you've heard about the autonomic nervous system today. And that's at a brain stem level where we work with that. And then I do an auditory processing task where we can measure how the brain is receiving, processing, executing the information. So it gives us a temporal flow of information. It's not just you give me the answer. I can actually see in which system, was it the brain stem, was it parietal lobe, in which system is this information going missing for this specific person. So all the information dovetails. So if I get outliers in my assessment, those are the ones that I'm curious about, because then it means there's something else there that's not going to fit into one of the things that we normally know. Very inspired by the work of Dr. Daniel Amen. Dr. Daniel Amen is a psychiatrist in the States, and he does SPECT scans where they inject a radioactive isotope into the blood, and then they've got a camera that circles the head, and they can measure blood flow and glucose metabolism. Many thousands of SPECT scans that he's done, and you can go and look at his work. There's a lot of his information on the internet, and he does a lot of talks. He basically diagnosed subtypes in terms of what he says there are subtypes in ADD.
what we have done what the field has done in the field of quantitative EEGs, where we look at these things in a different way and where we compare to age and gender, that field of research has come up with phenotypes, meaning if you see this specific pattern in the brain, we know that most probably this is going to work for this type of brain. I'm going to just give you a very quick rundown of the phenotypes, but just to explain to you, we start off with the very low frequencies, which is our sleep frequencies, the delta. Theta is when you just wake up. Alpha, you're still very much in tuned in your head. Alpha is where your eyes are closed, it's dominant. It's a prayer state. You're very imaginative in that state. Beta 1 is where my baseline lies for my concentration. So at 12 hertz, your brain is in that quiet, alert mode. Somebody chatted to me now about the supplement that he explained. This put your brain, your central nervous system, in a quiet but alert mode. So that's the beta band, 12 to 15. So that's our baseline. If you're sitting here, and it's impossible for any of you to be here still, you've had a long day. So you're all kind of lingering here in alpha. Somebody's dipping into delta perhaps a little bit and then coming up again. And then beta 2 and 3 is very high levels of anxiety. So my brain parks very easily into at beta 2 and 3. So when we deal, I've worked with a lot of top sports people and businessmen. We need to train them that they can move from one state to another state. So if I'm working with an athlete that's going to do hurdles, when he's going to bend down and go into the into the blocks, he has to get his waves up into the beta band. Beta 2, very external, narrow focus, because he's going to be in that single lane. The moment he stops his race, he needs to go down and go into a recovery mode, so that they don't, you'll know what happened to our very famous runner the other day. By the time he got to the finals, he didn't even get a position. And he was just burnt out. He was totally burnt out. He was so overexcited because he's back into the international scene again. And that wasn't regulated for him. So what I'm saying to you, even though brain waves are made automatically, we have control over the brain waves, and that's the basis for neurobiofeedback therapy. There's a process of operant conditioning that's happening to teach your brain how to go and park in a more comfortable state. Okay. So with the subtypes that I just want to refer to. So the main subtype or phenotype that we see in terms of ADD, ADHD is where we have children with a lot of theta amplitude, meaning that they really make very high, slow waves in the theta band, which means that their brains are parked at a very slow, that I've just woken up kind of thing. Now, theta band is from 4 to 7 hertz. And if I'm concentrating at 12 hertz, it means that the brain's processing speed is going to be 50% slower as what they need to be at. And when the teacher is talking, they are 50% of the time below what the teacher is saying. So you actually need to speak slow-mo to them when they've got that theta, the high theta phenotype. Theta is mainly, and I'm going to say mainly because the brain is far too complex. You know, sometimes I listen to myself when I give a talk and it sounds like, that, did you know, Chappie's paper stuff? And I'm like, I hope it doesn't sound like that, because it's far more complicated than did you know. When the brain is then parked in theta, we know that those are the, and normally their beta waves are very low in amplitude, so their theta to beta ratio is very high. Those are the kids that, if there's nothing else happening, that's a dysregulation in the brain. Those are the kids that the very first time you give them a Ritalin, they do exceptionally well with Ritalin. Those are the kids where the mother said, the teacher said, well, he came in and he was a different child today. We don't work with those kids in the lab, because those are the kids where the problem is solved. We worked with the ones where they say, we've done Concerta, we've done Ritalin, we've done this, we did Stratera, we did this, and the teacher's still complaining about his concentration. And then you know that there's going to be a much more complex profile coming out. So that's your most typical ADD, ADHD
phenotype, and the ADHD also has slow theta. They just bring in their anxiety and their motor movement to kind of regulate themselves so that they can get going. Then we also have an alpha subtype, so those are the kids those are the airy fairies, and they're creative, and they just, you can see. The normal mainstream school is going to be difficult. They need to get into that structure, and it's difficult for them. We get very few children also that just has just a lot of alpha coming through. We normally find that the alpha waves are quite dysregulated, where it goes up, and then it's too low, and then it's too high, and then it's too low. So alpha mainly, remember what I said to you in inverted commas, is driven by serotonin, and serotonin determines my mood. So it brings in the depression, anxiety, things that you've heard about already this morning. But in terms of what's happening in class, in terms of learning abilities, and this is where I met OT Nana, and I said they're some of my favorite therapists because they're so well trained. For these kids, they mainly have a sensory integration difficulty. And if the alpha is dysregulated, it's almost that you first get the sensory integration difficulty, and I'll explain that now, and then concentration becomes a comorbid to that, meaning that I'm not mainly working with an ADD, but I'm working with ADD symptoms as a result of the sensory integration problem. And in very simple terminology, I explain sensory integration like having this imaginary net around your brain, and all the information coming in through your senses, your ears, what you smell, what you feel, what you taste, must be filtered. And the holes of the net need to be big enough to let in what is important, but small enough to keep out what is not important. So these are the kids that are always distracted in a class. If somebody drops a pencil, they're gone. They hate little labels on their clothes. They are picky eaters. You can't bum them, then they say, ouch, or they hug you too hard, and this is where the OT actually needs to talk about the sensory integration stuff. But that's the alpha regulation that then runs hand in hand with the serotonin. The one thing you'll see that I've skipped the delta, because the delta is one of the most important frequencies. So what we do, and I've explained to you, obviously you heard that I said, if the gut isn't healthy, we're not going anywhere. So obviously the doctors and the dietitians and nutritionists that we work with, we put a lot of emphasis on what are you putting in your mouth. And so we look at nutrition and supplementation. That's the main thing that we look at. And to ask a mom to change a child's diet is like the worst possible thing that you can ask. You know, we all have this, and I joked with my daughter when my first grandchild was born, and this was just after the birth, and I'm seeing this baby for the first time. I just said to her, Lauren, so did everything come, the whole placenta came out? And she's like, Mom, what are you talking about? Of course it all. I said, no, but did you make sure everything came out? I giggle when I'm nervous. I'm like, Lauren, did you do this? And I said, it's such a pity, because in that very last bit that comes out, there's a microchip. And that's the manual for your baby. Didn't you get that? Because we so hope that we have a manual for this child that we're getting, and we don't get that manual. It's by the grace of God that we get them into their adulthood. And I also said to her, the other piece that stays behind that we don't get rid of is guilt. So if somebody says something about your child, you immediately think you've done something wrong. That's all the mothers that come into the practice. They immediately think, oh, but I didn't give him the right food, and I didn't do this, and I didn't do this. So imagine now you go to one of the doctors, and the doctors say, the doctors say, we're going to change the diet. And now you're thinking, this child only eats sugar. How am I going to change this diet? And the guilt comes there again. You wanted to. That's okay. Okay, so definitely where we see the best progress is where there is compliance, where
when we look at nutrition and supplementation, we get compliant. Your teenagers are difficult to get them, especially the boys, to get them to take their supplementation. They're always hiding it in the drawers, and then obviously we can see quite clearly that they didn't take their supplements. I almost had a physical fight between a mom and a teenage boy in the practice the other day when she said, I think sometimes he doesn't take it. I said, this shows that he's never taken it, and he just goes red in his face because that was the truth, okay? So what's also very important, and there are two things when you speak to people about their children, they can all recognize the concentration thing, but they never recognize the anxiety in the child. And I have yet to find a child in my practice today that doesn't have anxiety. I think if I had to measure all of you, you're going to be surprised by the amount of anxiety that we're all carrying. And again, the previous speaker mentioned that anxiety is the physiological anxiety that's there in our bodies. That's why I measure that whole balance between fight and flight and rest and digest. When they then go to the doctor will look at adrenaline, cortisol levels and things like that. So the doctor normally does a fasting blood test so that we have a very nice full picture of what's happening. Get a lot of kids with low magnesium, low iron, cholesterol at a very young age, and you need to address that so that you can know what you're doing. Very good question. So are all kids born like that, or did it develop in time? So we have genetics and epigenetics, meaning this is what I was born with. So if I do a feedback to the parent, they sit there and the mother goes, this is you, this is your fault. Because you can recognize yourself in what we're measuring. And then because of neuroplasticity, your external epigenetical impact can be positive or negative. So if there's been a lot of trauma, COVID has had such an impact on us that we don't really know at this stage what the impact of COVID has been, you know, the social isolation and things like that, and then obviously the infections. So, but you can know that this is running in my family and say, okay, this is what we know about this condition, this is how we're going to treat it, and you bring in the epigenetical input. You can rewire. So when you see a brain, there's normally the genetics as well as the epigenetics. And by just looking at the background information and talking to the parents, you get a very good idea of what the genetical predisposition is and what the environmental is. So I've got about 4 minutes left or 3 minutes left. So people underestimate anxiety. And when you show them the measurement that we do, you know, people go, wow, I knew my child was anxious, but I didn't know that the child was that anxious. So it's a nice visual picture that you get in saying, but this is your child's body. And then the other thing that we underestimate in 99.9% adults as well as kids, you start talking about sleep, and we've got a whole sleep questionnaire that we include on our Google Sheets or on our Google questionnaire. And they will say, no, the sleep is very good. And then we start measuring the brain and we see that here in the delta band, there's a lot of stuff happening in delta. So we hammer sleep. We hammer the efficacy of sleep. So if your child is sleeping 8 hours, it doesn't mean, or you sleeping 8 hours, 7 hours for adults. I had a whole slide to give you the age and how many hours, but you can Google it. You know, Google is fantastic these days. And what we normally do, what I like, is to bring in some kind of measuring device. I don't appreciate it if you sleep with that all the time because of all the electromagnetical influence that it has. But if you get a 7-day reading, a whole week, the weekend, obviously the weekend included, you can get quite cheap devices on the market that gives you a nice idea. And the 3 components that we look at is micro awakenings, meaning you are waking up without you knowing that you're waking up. Little micro awakenings, and you get it on the graph normally. We look at the amount of sleep in deep sleep, because in deep sleep I lay down memory, and in deep sleep my body recovers. And we look at the amount of REM sleep, and in REM sleep I integrate my emotions. So you can be quite upset during the day and have a good sleep and wake up the next morning and have a different perspective. So these kids with the alpha dysregulation never gets that, because alpha
mainly driven by serotonin. When it goes dark, the pineal gland takes the serotonin, converts it into melatonin, which mainly helps you with onset of sleep, and it helps you with that initial phases as well. So they never go into deep sleep, and they can't remember what they've learned, and they get to an exam and they've forgotten, and you say, but we knew all the spelling words yesterday, and now they're no longer remembering the spelling words. And then obviously we get a beta 2 and 3, which is the high anxiety, where you measure just a whole lot of underlying anxiety coming through, or you get a very specific phenotype that we call the beta spindle phenotype. And a beta spindle phenotype happens mainly in the frontal cortex. I'll see if I can quickly draw. On an EEG, starts small, goes up, and then comes down again. And we find it mainly in this part of the brain, and we call that the default mode network. And the default mode network is like the hamster's wheel. So you start with something and you can't get them to shift their attention. They become totally over-focused. Those are the kids where the mom says, geez, he can build Lego forever, but let him do anything else, then he can't. So they become so over-focused on the task, they can't initiate tasks. You know, this is part of my initiation. My premotor strip here is my initiation strip. Okay, 1, 2, 3, go. You need to do this now. And it's literally that over-focusedness. Dr. Daniel Amen calls it over-focusedness. And that's the third highest subtype that he gets in his SPECT scan. So he gets the inattentive ADD that looks in a certain way in the EEG. He gets the hyperactive impulsive one. And the third highest one is the over-focusedness, where you get children that can't shift. They're busy with an exam question, and they get so over-involved with that exam question that they can't move on to another question. Or these are our stubborn kids, they're rigid, almost an OCD component to them, don't jump surprises on them. You can go and Google that and look at over-focusedness, go and look at Daniel Amen's work. What I like about his work, he brings in the medication plus the supplementation plus the exercise. And that's a whole new other topic in terms of exercise, what's good for that specific profile. So please go and look at his work. And I think that's it about, there's a lot of things that I can say about that still. And then, as I said, with the autonomic nervous system, if you don't deal with the structures here, so in your autonomic nervous system, that's your primitive brain, then the primitive brain doesn't understand language. So the more you speak to somebody to say to them, listen, you shouldn't be that anxious, the more anxious you're going to make them, because there's no language involved. So this is where we would rather do our body-based therapies, where you look at therapy like TRE, tension release exercise, where you teach the body how to tremor, to get rid of that anxiety. There's a whole lot of other techniques that psychologists are also trained in now that really works with that body-based therapies, because most of these things in terms of what happens is very often trauma that happens at a pre-verbal level. And trauma is a whole topic on its own. You know, it's frightening to see how trauma comes out in the brain. There's a lot of research on that. My mentor in the field of neurofeedback, Stephen Fisher, and Professor Ruth Laniers, who's a psychiatrist in Toronto, doing a lot of research and looking at scans and where do you see trauma and what types of trauma are we seeing. Next year in October, first week of October, we have a big trauma conference in Cape Town, and we've got some very fantastic international speakers talking about trauma. So yeah, there's a lot that I wanted to say. But so you do the assessment, we see what we see, I give you a feedback, send you to one of the medical doctors that I work with, you start the protocol, 6 to 8 to 12 weeks from starting the protocol, come back to the practice, we do a check-in, which is then a 9-minute process. Then we compare apples with apples. How did the delta change? How did the alpha change? And I interrogate you. I give you questionnaires again so that we can get to the bottom of the problem. So yes, there's a lot of things that we do, and I need a whole day. But I think my time is up, and thank you very much. Yeah. You wanted to ask a question? No, no, you don't deal. We don't just deal with
ADHD. You know, that was the initial part that I started off with, because that was what I worked with in psychometry. But I've dealt with a lot of autistic kids, brain damaged people, and COVID virus itself and COVID vaccines in itself has caused a lot of havoc to the brain. So you get a lot of people, you say, so since when have you had the symptoms? It's like, oh, 2 years ago. Like, you know that we were in the middle of COVID then. So there's the viral impact of COVID has been huge, much more than we have anticipated ever. Yeah. Thanks. Thank you, everybody. Mitzi, I just want to ask you something. Why does the COVID virus or the COVID injection has so many effects on people? Or can we go and Google it? Because I heard there's a lot of children that's got problems after that. Yeah, there's a whole chemical reaction that takes place because of what they've put into the virus. And I don't want to talk about it because then you're going to see my prejudice about it. And I don't want to do that. But you need to know that there are people who have done a lot of research on the impact of COVID as well as the vaccines. There's a group of doctors that's called the frontline doctors, and we have some of them in South Africa as well. It's an international group of doctors that again bring in nutrition and supplementation to counteract the impact of the spike protein. And it's worth your while to go and have a look at that as well. Okay. Last question. How does spike protein work? If I was not vaxxed and you are vaxxed, how does a spike protein work? You hear the word and you thought, oh my goodness, don't get near me. But how does it really work? 1 minute. I can't give you the full biological things in terms of how it works in the cells, but I definitely know that if you were vaccinated, I can get it from you. So, so if I had people in my practice that were all vaccinated, I put my mask on suddenly and said, don't come near me, because you can give me that spike protein. So they just thought I was totally mad. And they're all therapists, and they all have a negative side effect from because I've got an autoimmune disease. And I knew from the beginning that I couldn't put any foreign body into my body. I can't even take chemical medicine and then I have a reaction, let alone something that wasn't properly researched. And I'm not going to say any more about this. I hear you. Okay. We're going to conclude with that. Mitzi Hollander, let's give her a hand. What an amazing woman. She is from the ADD Lab, www.addlab.co.za. So if you want to book your child, you or your mother or your grandmother, go for it. And I think she's going to teach you a few things. Our brain is amazing. And we think that we are just moving on every day, every 24 hours. But Father God has made us incredible. Incredible. Al die neuronbane, al die datas en die betas en die whatever. Ek operate tussen hierdie en hierdie baie keer. Of ek is delta of ek is beta. Julle, dankie vir julle geduld, dankie vir julle uithou. Ons gaan hierdie geskenk gee. Waar's my brille? Hierdie geskenk is 60-minute full body massage, 20-minute foot soak, 15-minute facial, and it's to the value of 500 rand. Going, gone. Daai girl met die brille, ja. Ja. Kom dan beter. Daar sy. Bring jou liefie iets saam. Goed. Daar staan ge op. As jy in enige Pick-n-Pay, enige Clicks, every Discount, whatever, that is the girl of M-Sizer. That's the M-Sizer look. She is the brainchild behind M-Sizer. And you can get from colon cleanse to name it, vitamins. En sy sê ook, probeer 'n vitaminpilletjie breek. As jy nie breek nie, so kan jy mense wel agterop, whatever. Jy kan mense wel gebruik op 'n ander plek. Gaan die werkie. Jy kan aan jou plante ook gooi, jou plante gaan vrek. Pas op wat jy drink. En as 'n ander naam wil ek ook wil noem, maar ek gaan hom nie noem nie, maar slegs 'n 2% inname in jou liggaam. Sorg dat jy by die mense uitkom wat regtig weet waarvan hulle praat. Ek luister. Wow. Haar maagseer is weg as gevolg van M-Sizer. Wel,
As ek haar nie gehad en dit ek my man vermoor, so. M-size het dit vir my gewerk, dit is amazing. My vitamines, minerales, my kind het Epstein-Barr virus gehad, en hy is rarig, hy het baie lank nie yster gehad, en as gevolg van, ek was weke lank by haar, sy het my baie gehelp. Goed, ons, waar is ons pakkie nou? Ons volgende geskenk is van Echo Valley Nutrition, van JJ baie dankie, as jy JJ sy nommer wil hê, het altyd raad nodig, in plaas van om 'n dokter toe te gaan jy na JJ toe, of na Diane toe, en hulle help jou vir 10 keer goedkoper, en hoe minder, is ons op die lig? Aha, okay, I'm not gonna say it. You will not hear what I'm going to say now. But anyway, julle kom vra my na die tyd, wat wou jy gesê het? Hierdie pakkie gaan ons weggee van Echo Valley Nutrition, en dis magnesium, wie het krag nodig. Daai vrou daar agter met die bril, met die pink, hoe is ek nou op die brille die julle grond? Daar sy. Dis jou pakkie, het jy al iets gehad vandag? Nog nie, oh my goodness, kom kry vir jou. Julle girls, ek wil net gou vir julle sê, dis lekker, ons moet 'n menopause dag heel dag hou. As jy nog wil boek, dit lyk vir my, Mitsie en Vanessa, lyk my hou baie hande vas. Ek het nou vir Vanessa gaan vra, ja natuurlijk, 3 behandelings, as jy byvoorbeeld kinders het met depressie, of dit of dat, 3 behandelings by Vanessa, en sy glo, sy sê vir my, dit gaan werk. 3 behandelings met enige ander iets wat jy voel, maar jy voel jy wil jou kind op optimaal bring, bel van Vanessa. Julle is baie welkom. Wie wil graag ons nommer hê? Ons het 'n groep What, Where and When. Ons gaan sulke goed baie bemark. As jy op die groep dan wil kom, haal gou uit jou foon, vinnig, en dan gaan ons tot ziens sê. Dan het ek een laaste gift wat ons gaan weggee. Ja, ek wil sê, waar is die papier nou? Hier sy. Okay, voel gou onder jou stoel, daar gaan iets geplak wees, daar's 2 giveaways. En dan gaan ek hierdie R1000 geskenk weggee. Ja, pluk gou jou stoel om. Nou, moet nie die chappies afhaal nie, hoor, haal nie die prys af. Great, daar's 1. We've got 1. Hoeveel is daar? 3. Ons het 1. Going, ons het 2. Going. We need the third one. Going. Ons gaan hom nou soek. Daar's die derde een. Dankie dames. Okay, die laaste prys. Ter waarde van R1000. Diane, kom gou vinnig hierso. Los vir Victoria, kom gou hier. Hol. Sê gou vir ons, wat kry hulle? 'n Porsche in 'n Suzuki en 'n wat? Okay. As hulle na die pamfletjie kyk, sal hulle sien ons het deep intestinal cleanse hierso. Ja, deep intestinal cleanse, probiotic wat natuurlik bitter belangrik is. Die whole food nutrition, dis die tablette wat bo op die blaadjie is, en dan gaan ek ook die chia bysit, which is a green food, en daar's baie ander goed wat hy werk met die detox en die heavy metal detox en sulke goedjies. So daai kombinasie, as hulle natuurlik een van die ander cleanses wil hê, kan ek dit ook bysit, maar dis nie, elkeen het sy eie unieke formulasie wat spesifieke goed doen. Thank you. Okay, dankie Diane van M-Sizer. Is reg. Ek wil weet, noem vir my een van die produkte wat aan M-Sizer se produk is. Die prys is joune, daar sy. Dankie Lizelle. En R1000 is vir jou. Girls, wie wil graag op daai groep wees? Ons gaan meer sulke praatjies hê. Okay, haal julle fone uit. Ons is mos connectors. En ons gaan eendag 'n spiritual dag hê, waar ons iemand gaan kry wat vir ons spiritual daar vat. Wie ons eintlik is, wat die Here eintlik wil hê ons moet wees. 082 222 333 8. Amanda Loftus. Sit net daar Patmos, want jy gaan nie onthou nie. Patmos, Amanda, whatever. En ons gaan jou nooi na so 'n dag toe. Ons gaan ook die launch doen van daai arrow analysis van Vanessa hulle. Ons gaan weer met Adel B hulle gereël. Waar is daai mandjie met daai lekker ryk goed en daai blappie en alles? Waar is dit? Is alles terug? Okay, great. Goed. Julle kom shop. Girls, shop till you drop. Hierdie deel is net julle. En dankie vir alles. Dankie vir elkeen wat moeite gedoen het om vandag te kom. En
Be blessed. Julle is almal amazing mense en onthou, die huisgesin kan nie bestaan